net om bietjie te inspire. Ek weet ons het nou net prelims geskryf. Baie van die skole het nou net matriekafskeide ook gehad. Maar ek wil vir die leerders vanoggend sê, dis die laaste, dis jou laaste skoolexamen wat voorlê. En ek wil graag hê julle moet vir julleself vra, waar sien ek myself oor 5 jaar, of waar sien ek myself oor 3 jaar, en wat kan ek doen om daai droom van myself te bewaar het? En dan los ek julle vir hierdie paar quotes, ek weet, dis is algemeen, dit sê, with hard work and dedication, anything is possible. So enige iets is moontlik as ons hard werk en het as ons toegewyd is. En dan ook, success is not about luck. It's about hard work, dedication and a willingness to learn and grow. So ons bereidwilligheid om vir oggend hier te wees is klaar 'n begin. Dit is klaar 'n begin aan ons suksesstorie. En dan weet ek, dink ons ook altyd, ja, maar ander mense het baie meer sukses en is baie meer suksesvol en hulle is baie ryker, want ons kyk mos maar na geld waarde en so. Ek wil vanoggend vir julle sê dat don't measure your progress or your success using someone else's ruler. Vir jou mag 60% asemrowend goed wees, en vir iemand anders kan hulle nie onder 80% score by jou toets hê, dan voel hulle sleg. So jou sukses is joune, dis uniek aan jou. So, die Besigheidstudies departement het hierdie is ons overall ek wil nie sê slogan, maar ons motivation vir julle, vir al die leerders te sê, too many of us are not living our dreams because we are living our fears. So act on your dreams. As jou droom is eendag om 'n besigheidsbestuurder te word, is dit nou jou geleentheid, jou kans om jou alles te gee om daai droom, om te begin werk aan daai droom. So, Besigheidstudies NSS eksamen. Vraagstel 1 skryf jy die 23ste Oktober en vraagstel 2 die 30ste Oktober. So daar sal ek so 6 dae tussenin. En ek weet baie van jy skryf nog vakke daar tussenin, maar probeer om nie te wag tot hy laaste week of hy laaste dag of 2 voor jy begin voorberei nie. Julle kan goed doen. Jy kan slaag. Daar's nie 'n manier dat jy nie kan slaag nie. Hoekom sê ek so? Vraagstel 1 bestaan uit, soos julle weet by nou al, besigheidsomgewings en besigheidsbedrywighede. En in totaal is daar 16 one-pagers, mense 16 bladsye. 16 mooi bladsye met prentjies en kolomme en amper soos 'n mind map wat maklik is om te leer, met bullets wat maklik is om te leer. En dan vraagstel 2, het nou 'n bietjie meer, maar daar is ook goed wat ons mos nou al van graad 10 af mos nou al geleer het. So dit behoort vir jou eintlik net hersiening te wees. So weer eens, vraagstel 1, berei vir jou voor, doen besigheidsomgewings en besigheidsbedrywighede. Vraagstel 2, besigheidsgeleenthede en besigheidsrolle. Daar is 16 one-pages vir vraagstel 1 en daar is 32 one-pages vir vraagstel 2. Maak seker dat jy al jou hulpbronne het, al jou resources, al jou notas, dat jou boek op datum is as jy 'n boek het waarin jy skryf, dat jou notas in die flipfile op datum is. Maak seker voor jy begin dat jy alles het. En dan help dit ook om ou vraestelle uit te werk. So jou tutor boekie is saamgestel uit ou vraestelle uit. So dis baie lekker om te gaan sit en kyk hoe vra hulle besigheidsomgewings, hoe vra hulle besigheidsbedrywighede. Kyk, die manier hoe dit vra verander nie, is nie die storie wat verander. Hulle moet dieselfde content vra. Dis letterlik hierdie storie wat verander. So as jy gaan oefen daai ou vraestelle en veral afdeling A, want hy 30 punte is maklike punte wat jy kan kry. As jy daai gaan oefen, dan is jou kop al klaar 'n derde deur. So, ek kyk nou gou, gaan dit gou weer terug na my
chat, is daar enige vraag, as daar niks is, jy kan regtig waar vandag jy mikrofoon aansit, en net vir my sê, juffrou, jy gaan te vinnig, juffrou, ons kan jy nie hoor nie, ek sal dit regtig baie waardeer, so as daar niks is, gaan ek nou begin, en soos gewoonlik, is daar mos altyd 'n pre-toets. So ek gaan deur die pre-toetse vragies lees, en dan gaan ek vir julle so 10 minute gee, om gou vinnig te antwoord, of kom ons sê 5 minute, by 1.1.1 tot 1.1.5, en dan doen ons gou die antwoorde, dan hou ons nie mekaar op nie. So die pre-toetse is eindelijk maar net, omdat ek daar staan jou kennis nou. Wat kan jy onthou van die prelim wat jy nou onlangs geskryf het, toe jy geleer het? Wat kan jy alles onthou? En wat kan jy onthou van miskien graad 10 en graad 11 werk, om te kyk waar jou vlak van jou kennis lê, dis maar jou pre-toetsie. En gewoonlik doen ons die pre-toetsie sommer na die tyd ook as 'n pause-toets om te sien hoe effektief was ons leer gewees. Ons gaan nie vandag 'n pause-toets doen nie, maar net die pre-toetsie. So, skies toch? Afdeling A, vraag 1.1.1, het sê SOOO's en ons ken hulle allemaal as die CETA's, ondersteun die wet op vaardigheidsontwikkeling deur wat te doen. So nou moet jy weet, onthou by jou afdeling A, by 1.1.1 se vraag is daar 4 moontlike antwoorde, dit weet ons allemaal nou al. 2 is daar wat nou redig waar baie verkeerd is. 1 is daar, het gaan jou bietjie mislei, het gaan vir jou sê, Miskien nie, weet jy, het gaan nie bykie dat twyfel, en dan die ander een, is die een wat die rechte antwoord is. So, asseblief, en besteek maaikies, asseblief jylle, moet nie A of D of B of A of sikke antwoorde skryf nie, want ons gaan dit nie merk nie. Jy moet net een kies. So, kies gauw vinnig jou antwoord. Ek denk paar van julle het seker dit by die huis gedoen. So, ek gee gou so 'n paar sekondes, en vandag het ek 'n timer hier by my nie, so ek probeer myself pys. Ek gaan dit weer lees, dit is ondersteun die wet op vaardigheidsontwikkeling, deur, en dan staan daar A, opleiding aan werknemers te bied om vaardighede te ontwikkel, B, die bevordering van sosiale ontwikkeling en sosiale geregtigheid om armoede te verlig, C, die verskaffing van opleidingsmateriaal vir fasiliteerders van vaardigheidsontwikkeling, of D, van besighede, skenkings van besighede ontvang. So omkring gou jou regte antwoord daar. Reg, nummer 1.1.2. Besighede voeg onverwante produkte by jou bestaande produkte, wat moontlik vir nuwe klante aanloklik kan wees. Dit is 'n voorbeeld van 'n watse diversifikasiestrategie. So, hulle voeg onverwante produkte by hulle bestaande produk, wat moontlik vir nuwe klante aanloklik gaan wees. Dit is 'n voorbeeld van watter type diversifikasiestrategie. Is dit A, konsentriese, B, talleuke woord, konglomeraat, C, diagonale, of D, horizontale diversifikasiestrategie. Kies gou jou antwoord. Reg. En hierdie vraag het ek al baie gesien. 1.1.3. Hy is so gewild. Hulle sê, Apex Superwinkels word in die watse sektor bedryf aangesien hulle huishoudelike toestelle aan verbruikers verkoop. Jou kernwoordjie is hier, hulle verkoop dit. Is dit die primêre sektor? Is dit die publieke sektor? Is dit sekondêre sektor? En is dit, of is dit tersiêre sektor? Een pas al klaar nie daar by hulle nie. So daar kan jy sommer al deurtrek met jou potlood. Nee, ek gaan nie om kies nie. En dan moet jy net een van die ander 3 kies. So, hulle verkoop goedere, hulle maak nie goedere nie, en hulle ontgin niks uit die aarde roumateriale nie. So daar is net een regte antwoord. Reg? En dan 1.1.4, die proses wat deur besighede gebruik word om vakatures te identifiseer en geskikte kandidate te lok. Is dit plasing,
Is dit seleksie? Is dit werwing of is dit induksie? Dis 'n maklike een. Dis die hele proses en die hele proses noem ons wat? Die hele proses noem ons wat? Reg. 1.1.5. Die funksie verantwoordelik vir effektiewe kommunikasie van die visie, die missie en die waardes van die besigheid. Nou daar's nou weer 'n woordjie wat jou wil laat struikel. Effektiewe kommunikasie. Daar dink jy nou outomaties sommer aan openbare betrekkinge. Maar eintlik moet ons na die res van die vraag kyk, die visie, die missie en die waardes van die besigheid. Wie is verantwoordelik vir dit? Is dit A, algemene bestuur? Ek het net gesê dit kan nie B wees nie, want dit het in 'n mate te doen met kommunikasie, maar hulle het dit te doen met die visie, missie en waardes nie. Is dit die administrasie funksie of is dit die bemarkings? Verantwoordelik vir effektiewe kommunikasie van die visie, missie en die waardes. Welkom almal. Ek sien daar ons het nou 'n klomp mense wat bygekom het in die laaste rukkie. Baie baie welkom. Die wat nie weet nie, wat nou laat gekom het, ek is juffrou Gempie. As daar enige vragies is, kan jy maar net in die chat vir my sit. Of soos meneer nou, voel vry, want ek is alleen vir die dag 'n moderator nie. Sit jou mic aan en vra die vragie of stop my as ek te vinnig gaan. Voor ek 1.2.1 se antwoorde se vraag gaan doen. Ek gaan vir julle so 15 minute breek gee. En maar ek sal sê wanneer, dat ons gou ons bene strek net al. En ek gou 'n badkamer draai kan maak, want anders raak die 3 ure bietjie lank. Maar ek sal sê sodra ons daar naby is. So, kom ons merk gou-gou 1.1.1 tot 1.1.5. Ek gaan net gou weer terug. En dan hierdie een se antwoord is D. Merk jou werk daar, dis D. 1.1 is D. 1.1.2, dit is B. Daai ek sê sommer dis 'n vloekwoord. Konglomeraat. Dit klink vir my baie wreed. 1.1.2. Dan 1.1.3, ons ou favourite, dis D. Tertiair. Hoe weet jy dis tertiair? Want hulle verkoop die produkte, die huishoudelike toestelle. En dan 1.1.4, die hele proses. Die proses is werwing. So jou antwoord is C. Dit is C. Ek hoop jy het nou volpunte gekry vir die eerste 4. En dan 1.1.5, die funksie verantwoordelik vir effektiewe kommunikasie van die visie. En as ons kyk na visie, missie en waardes, wie doen dit? Dit kan net ons algemene bestuur wees. So 1.1.5 is A. So ek hoop dat is nou al 10 punte in die sak. Reg. Nou, ek weet julle onderwysers het nou al vir julle verduidelik hoe om 1.2 en 1.3 te beantwoord. So julle is nou al, wat is die woord, boffens op hierdie gebied. Julle is kenners op hierdie gebied hoe om hierdie vraag te antwoord. Julle sal sien, elke vraagie het 2 moontlike antwoorde. Een is om jou te mislei, soos gewoonlik, en een is heeltemal reg. So, ek gaan al 5 vragies lees en dan gaan ek vir julle so 2 minute gee om net jou antwoorde neer te skryf en dan gaan ek die antwoorde van 1.2 vir julle gee. So, in ons blokkie het ons die volgende woorde: gehalte, horisontale, tydverwante, internskap, leerlingskap, gehaltebeheer en gehaltebestuurstelsel, favorites, mense, dis favorites, dan stukwerk, vertikale en standaarde. So nou as jy vinnig na daai blokkie kyk, dan kan jy sien, gehalte en standaarde pas by mekaar. Hulle klink so half en half of hulle dieselfde kan wees. Nou as ek horisontaal sien, dan moet iewers in die blok vertikaal wees. Daar sien ek kom, hulle twee gaan so saam met mekaar loop. Dan sien ek tydverwant. Dit het te doen met hoe ons betaal word, nê? OK, kom ek kyk as hy ietsie wat nog so sê. Right, daar stukwerk. So daai twee is maatjies. Dan het ons 'n internskap en 'n leerlingskap. Hulle twee is maatjies. En dan moes nou maar die favourite, waarvan julle mos nog glad nie hou nie, gehalte.
gehaltebeheer en gehaltebestuurstelsel, daai twee is vriende. En hoeveel tel jy? 2, 4, 6, 8, 10 opsies. Dit wil sê, letterlik soos ons vele sê, daar kan net 2 wees wat by jou vraag pas, waarvan 1 die 100% regte antwoord is. So, 'n watse ooreenkoms sluit praktiese werksondervinding in wat tot 'n erkende beroepskwalifikasie lei. So dis of 'n internskap of 'n leerlingskap. Kies gou daar vir juffroue antwoord ket. 'N watse ooreenkoms sluit praktiese werksondervinding in wat tot 'n erkende beroepskwalifikasie lei. Reg? 1.2.2 Automotorvervaardigers het die watse integrasiestrategie geïmplementeer toe hulle Emoto motoronderdele gekoop het. Is dit horisontale of vertikale? Watter tipe integrasie het hulle geïmplementeer? Want toe hulle is vervaardigers, toe koop hulle die motoronderdele. Besigheid. Reg? 1.2.3 Die konsep van wat is die doeltreffendheid van dienste en die vermoë daarvan om 'n effektiewe uitkoms te verskaf? Is dit gehalte of is dit standaarde? Een van daai twee. 1.2.4 Wat sluit die prosesse, beleide en hulpbronne in wat nodig is om gehaltebestuur te implementeer? Dis 'n hele ding, dis 'n hele storie. So kies gou. Is dit gehaltebeheer of gehaltebestuurstelsel? En dan die laaste ene, 1.2.5 Staalswysers het die watse salarisbepalingsmetode gebruik toe hulle Lucas betaal het volgens die aantal items wat geproduseer is. So het hulle van tydverwant betaal of stukwerk salarisbepalingsmetode betaal. So 30 sekondes om jou finale antwoord gou daar neer te kry. Ek het 'n timer vandag hoor, ek time my, so ek probeer in lyn bly vandag. Kan nou nog hulle die antwoorde gee. Reg. 1.2.1 Jou antwoord moet wees leerlingskap. Leerlingskap moet hy wees. 1.2.2 Dit is die vertikale. Vertikale, hoekom hulle het iemand gekoop wat eintlik moes goed aan hulle verkoop. Die motoronderdele koop hulle want hulle vervaardig motors. So hulle het iemand, hulle het 'n verskaffer gekoop. Reg. 1.2.3 Die konsep van wat is die doeltreffendheid van dienste? Dit is die konsep van gehalte. En dan het ek gesê 1.2.4 dit is 'n hele groot storie, so dis 'n lang woord. Gehaltebestuurstelsel. Dit sluit alles in. Dit sluit alles in. Gehaltebeheer is een komponent van die gehaltebestuurstelsel. En dan 1.2.5 Staalswysers het die watse salaris, want Lucas het per item geldjie gekry, so dit wil sê dit was stukwerk. Stukwerk. Enige vragies voor ek aangaan met 1.3? Reg so. 1.3 Dit werk op basis half dieselfde manier hoe 1.2 werk. Hier gee ons vir julle half 'n hoe kan ek nou sê? So half 'n clue van watter twee by mekaar pas. So jy moet nou gaan kyk, reg. Waar is daar woorde wat miskien ooreenstem? En daai tweetjies gaan by mekaar pas. Daarna moet jy gaan kyk, okay, by watter stelling in kolom A gaan hierdie twee maatjies gaan hulle pas. So 'n leerlingskap.
Wat is 'n leierskap? Ons het hom gehad in 1.2.1 ook nou. So, ek gaan vir julle gou alles in kolom B lees, en dan moet julle gou kyk of julle kan die maatjies vir mekaar pas. In kolom B het ons A sê daar, verseker volle betrokkenheid van alle werknemers om kliënte se behoeftes te bevredig. B sê, verskaf gereelde persverklarings aan die gemeenskap. CC beoog om nuwe produkte in bestaande markte bekend te stel. D is skakel ongeskikte kandidate vir beskikbare vakante poste uit. E is die teoretiese en praktiese opleidingsgeleenthede wat tot 'n erkende kwalifikasie lei. Daar gee ek sommer die antwoord vir julle. F sê verseker dat kliënte se behoeftes volgens gestandaardiseerde spesifikasies bevredig word. En dan sê G beoog om bestaande produkte in 'n nuwe mark te verkoop. H sê vir jou vind potensiële kandidate vir beskikbare vakante poste. I is praktiese opleidingsgeleenthede vir die lopende professionele ontwikkeling en dan J sê verskaf betyds betroubare data aan bestuur. Nou reg? Jy het nou gelees deur al hierdie stellings in kolom B en jy kan sien van hulle klink half en half dieselfde. As ons vinnig net kyk na as jy kyk na D, skakel ongeskikte kandidate uit en dan H loop saam met hom wat sê vind potensiële kandidate vir beskikbare vakante poste. En dan het jy het ons hier so weer praktiese opleidingsgeleenthede en dit gaan saam met wat? Praktiese opleidingsgeleenthede vir deurlopende provinsiale ontwikkeling. Daai twee gaan saam. So, jy gaan hulle so by mekaar gaan pas en nadat jy hulle by mekaar gepas het, nou gaan kyk jy in kolom A. Jy kan nie net random en besluit A, ok, 1.3.1 gaan ons sommer nou net vir A en C vat en ek gaan ons eers hulle kies. Nee. Jy moet nou gaan kyk, ok, ek het nou vir E en I by mekaar gesit, want hulle het te doen met opleidingsgeleenthede. Watter een van hulle is perfek vir leerlingskap? Het dit te doen met leerlingskap? Ja, dit het te doen met leerlingskap. Watter een het te doen daarmee? Dit kan net wees E of I, maar in hierdie geval is dit net E. Reg, nou het jy hier 'n woordjie markontwikkeling, 1.3.2. Dit het te doen met een of ander, jy weet, integrasiestrategie of diversifikasiestrategie. Jy moet 'n bietjie gaan dink gou. Praat hulle iewers van strategieë hier in Kolombia? Sien jy, ok, fyn, reg. Jy het ek gesien, beoog om 'n bestaande produk in 'n nuwe mark te verkoop, dis nou maar G. Is daar nog so iets? Ja, daar is C. Beoog om 'n nuwe produk in bestaande markte bekend te stel. Wat is markontwikkeling? Is dit C of is dit G? Kies die regte antwoord. 1.3.3 Werwing. Ons het net toe gesê wat pas by mekaar. Daai ons skakel uit die kandidate en ons vind potensiële kandidate. So is dit D of is dit H? Dan totale gehalte bestuur. Nou moet jy iewers iets kyk van, is daar iets te doen met gehalte of, jy weet, kliënte bevrediging? Is daar so 'n twee wat maatjies is? Ja, jy het gesê, by nommer A het jy gelees, verseker volle betrokkenheid van alle werknemers om kliënte se behoeftes te bevredig. Is daar nog iets wat kliënte, iets met kliënte dienste doen? Ja, jy sien, daar's F. F sê, verseker dat kliënte se behoeftes volgens gestandaardiseerde spesifikasies bevredig word. Is dit A of is dit F vir nommer 1.3.4? En dan die laaste een het te doen met besigheidsfunksies. 1.3.5 openbare betrekkinge funksie. Jy het gesien in B staan daar verskaf gereelde persverklarings aan die gemeenskap en dan by J heel onder verskaf betyds betroubare data aan die bestuur. Watter een is dit? Is dit B of is dit J? So, ek gaan gou recap.
as jy 1.3 doen, gaan lees kolom B, kyk watter woorde in hierdie stellings dieselfde type antwoord vir jou kan gee. Wat pas by mekaar? Maak 'n kruisietjie of 'n krulletjie of 'n trekkepyl van B na J of maak net vir jou ietsie gesien wie pas by mekaar. Nou het jy klaar die maatjies, reg? In kolom B jy het jou maatjies geïdentifiseer. Nou gaan jy na kolom A en nou sê jy ek soek nou iets wat met leerlingskappe te doen het. Dan kyk jy gou. Watter maatjies het te doen met dit? Hierdie twee. OK, uit hierdie twee uit, watter een is die regte antwoord? En so gaan jy deur almal van hulle werk tot jy aan die einde van die dag net 5 regte antwoorde het. Reg? 30 sekondes en dan gaan ek vir julle die antwoorde gee van 1.3.1 tot 1.3.5. Pas sy. So. Die laaste antwoordjies, jammer julle hoor, 1.3.5 openbare betrekkinge funksie sê vir my dit kan net wees J of B. So dit is B, dit sê hulle doen persverklarings aan 'n gemeenskap. Dames en here, daar het jy 30 punte in jou sak. Ek weet dit klink nou maklik as jy vir dit sê, maar as jy dit gaan oefen, as jy hierdie tipe goed gaan oefen en ek weet dit klink soos 'n gesang wat ons by elke tutoring sessie vir julle sê, gaan oefen dit. Ons gee vir julle elke keer dieselfde tips, maar dit werk soos 'n bom. Gaan oefen dit en jy sal sien hoe maklik hierdie vraestelle vir jou gaan wees aan die einde van die jaar. Reg. En dan is ons nou klaar met die pre-toetsie. Ek hoop daar's daarom een of sommer almal wat 30/30 gekry het of at least kom ons sê minimum 2 verkeerde kry, maar dis 4 punte. Dit maak my hart seer as ek dink aan 2 punte per antwoord. So gaan oefen hierdie. Al gaan jy net deur al die ou vraestelle se afdeling A's at least, want ons weet nie wat 'n lang vraag hulle gaan vra presies nie. Maar as jy jou afdeling A gaan oefen en jy ken, jy weet hoe om die regte antwoord te gaan identifiseer, gaan dit vir jou so maklik wees om 30 punte te kry. Moenie net fokus op jy wil nou afdeling B se goeters gaan antwoord nie. Sorg dat jy jou afdeling A se antwoorde regheid, daai 30 punte is belangrik. Daar wys ek net gou weer. Ek hoop julle kan sien my skerm. Daar wys ek gou weer vir julle die antwoorde. Maak seker, sien julle daar, dis 2 merkies by elke antwoord. Ook asseblief herinner ek julle weer by 1.2, jy kan nie 2 antwoorde skryf per vraagie nie. Daar moet net 1 wees. By 1.3 moet jy 'n letter kies. Asseblief, ek kry nog kinders wat die hele definisie vir my wil uitskryf van kolom B. Nee, jy kies net die letter asseblief. Kies net die letter. Want aan einde van die jaar is dit ander mense wat merk en hulle is altyd so lus om deur alles te lees. So en skryf netjies. Maak dit vir die merkers maklik om te sien wat jy geskryf het. Reg. Nou, julle absolute gunsteling besigheidsomgewings. Al die wette, al die strategieë en al daai lelike woorde. My kinders sê dis vloekwoorde in die klas, so. Afdeling B is die afdeling waar jy bietjie langer vragies gaan kry, maar ook som van die vrae gaan wees soos noem, lys, beskryf, verduidelik, sodat as 'n mengelmoes van vrae. Julle weet ook nou al hoe dit werk. By vraestel 1 is afdeling B. Vraag 2 is besigheidsomgewings. Vraag 3 gaan wees besigheidsbedrywighede en vraag 4 is dan 'n mengsel van die twee, 20 punte die een en 20 punte die ander een. So. Kom ons val weg. Ek hoop julle kan my skerm nog sien. So, weer eens, soos ek sê, ek klink soos 'n plaat wat vashak. Noem geen splitpunte nie. Julle behoort dit nou al te weet. As ons sê noem die volgende, gee die volgende, lys die volgende, moet dit reg wees voordat jy jou punte kan kry. So
So waar geen splitpunte gaan gegee word nie. En ook as ons sê, beskryf kortliks, is daar geen splitpunte nie. Ok. Vraag 2. Besigheidsomgewings. Hierdie vraag kom uit die Junie eksamen. Vraagstel 1 van 2022. Nou en dan, vraag 2 begin altyd met die makkelijke goed. Of jou micro, makro, markomgeving of petstel of die elemente van die markomgeving. Enige van die. So, goedkies wat jy nou eindelijk al in graad 10 geleer het. Ek weet, daar is 'n paar leerders wat in die begin van die jaar besigheidsstudies geneem het en vakke verander het. Maar glo my, dis makkelike punte wat jy kan kry. So 2.1, en het behoort in jou tutorboek te wees. Ek sal sê waar ek gaan skiep van die vraag, want ons kan, ek kan nie 129 slides met julle doen in hierdie 3 uur, en dit gaan ons heel dag vat. So ek het van die vraag uitgehaal, en het op seker se konstateer, maar hierdie 1 is nou die eerste ene in jou boekie vir vraagstel 1. So, 2.1, noem enige 4 beste faktore. So ek gaan nie vir julle nou 'n kans gee om dit eens te gaan opsoek, ek gaan nou vir julle wys die antwoord en wys hoe ons dit merk. Want op hierdie stadium wil ons julle tips gee om hoe om jou vraagstel te beantwoord en hoe om jou beter voor te berei. Julle behoort nou al die content te verstaan en al die content in julle boeke of in julle flip files of by die one pages te hê. OK. So, net noem so enige 4. As jy geskryf het omgewingswetlik, tegnologies en ekonomies, gaan jy jou 4 punte kry. Dit hoef nie 'n sekere volgorde te wees nie. Enige 4, dan kry jy jou 4 punte. So, as jy nou net vir ons skryf sosiaal, dan kan jy nie punt kry met sosiaal, kultureel en demografies. So as dit makkeliker is vir jou om polities, ekonomies, tegnologies en omgewing te onthou, dan skryf jy daai 4 neem. En moet ook nou nie niks skryf as jy net 2 onthou nie. Skryf die 2, dat jy jou 2 punte kan kry. Reg, makkelike 4 punte in die sak. Volgende vraagie. Beskryf kortliks. En soos ek gesê het in die begin, geen splitpunte nie. Beskryf kortliks die regte van werknemers volgens die wet op arbeidsverhoudinge. Nou, hoe antwoord ek dit? Dis net kortliks. So jy kan dit in bullet vorm gaan antwoord. Ek sê gewoonlik vir my kinders, veral die wat 'n bietjie sukkel om so massas werk te onthou. Kies vir jou daai kortste bullet. Maar dan moet jy nie nog ekstra woorde gaan uitlaat. Dan skryf jy vir hom, soos hy op hy one pager is, net so oor. Dames en heren, dit is vir my, as ek nie praat van uit my persoonlike studie, en dit is nou donkie jare terug, ek wil nie my ouderdom weggee nie. Ek weet, ek lyk nog goed, ek sal net oor my gesig wees, maar toe ek gestudeer het, selfs op universiteit, het hierdie type goed, die klomp massas werk. Oor het ek altyd gedink, ai, vader, ek het die lis vir al die klomp bullets en goed. Het ek vir my ruimtes gemaak. Ek het vir my ruimtes gemaak vir dit. En ek het ooral my goed in my mure geplak. En ek het vir my ingekleur. Beteken dat ek die highlights gehad het, dan vat ek sommer inkleurpotlode. En ek maak vir my mind maps en goed. Om hierdie maklike bullet punte te onthou. So wat vir jou werk, gaan jy mos nou gaan gebruik. So as jy vir jou werk, om jy goed eens oor te gaan skryf, of om het ten jou meer te plak, of om het jouself te lees, kies jy 3 of at least 4 kortste bullets en repeteer het. Sê dit vir jouself. So ek sal voorstel vir hierdie ene, wat hulle sê beskryf kortliks, sal ek die tweede bullet vat, hulle vorm werkgewer organisasies, en dan is daar nog ene wat sê bedingingsrade te vorm vir die doel van kollektieve bedinging. Dit klink bietjie weird, daar kom bedingings, maar dit is een van die antwoorde. Dan sal ek vat dit nommer 3, ag die derde, en sal ek vat dit geweld of intimidasie tydens stakings af te dank. So, die 3 of ten minste dan 4 wat jy die maklikste sal onthou,
Underline it, highlight it, maak 'n mind map, sit dit in jou muur, sê dit vir jouself of maak 'n rympie daarvan. Dan onthou jy daai rympie en so onthou jy die antwoorde. Julle almal, ek weet, almal van julle is op TikTok en 1 2 3 leer julle al die danse en die moves en ek weet jy die sounds en die wat julle al sal gebruik het. Leer so, maak vir jou iets wat jy weet interessant is vir jou. En as dit jou manier is van goed onthou, dan doen jy dit so. Neem jouself op, ek weet almal het seker 'n foon, of leen iemand se foon as jy nie het nie. Neem jouself op en luister na jou eie stem. Dis ook 'n vorm van repetering en om goed te onthou. So, jy sal sien aan die einde van die antwoordkeuse daar twee tiks. Ons gee nie splitpunte. Dit wil sê ons gaan nie nou die helfte van die sin merk en dan die ander helfte van die sin merk nie. Jou antwoord moet reg wees. Twee punte aan die einde. Reg. Nou lank op baie vragies gespandeer, maar dit was nodig. Dan ons ander favorites waar ons vir julle 'n scenario gee. En dan moet jy die antwoorde uit die scenario uit gaan antwoord. Mense, ek kry nog steeds antwoorde wat of nie reg gekom het uit die scenario uit nie of dit maak nie eens sin die antwoord nie want die kinders lees nie. Jy moet eers gaan lees voor jy kan begin antwoord. So kom ons lees die scenario. Egte leerhandsakke sukkel weens die hoë misdaadsyfer in die gebied. Daar's al klaar 'n aanduiding waartoe hierdie vraag beweeg. Die werknemers is hardwerkend en toegewy. Die besigheid het nie genoeg kapitaal gehad om uit te brei nie. 'n Internasionale maatskappy wil hulle handsakke aankoop om oorsee te verkoop. Nou, stel 'n SSGB, dis 'n SWAT-ontleding vir ELH, wie is dit? Egte leerhandsakke, uit die scenario hierbo saam. Kyk daar, in geel gemerk bo. Gebruik die tabel. Dit wil sê, teken die tabel oor in jou antwoordboek. Gebruik die tabel. Vul hom net so in. So, kom ons sê. Jou sterkpunte en jou swakpunte is dit wat binne die besigheid is. Die sterkpunte is wat 'n goeie ding is binne jou besigheid en die swakpunte is wat 'n slegte ding is binne die besigheid. So as jy gaan lees die scenario dan die goeie ding is dat hulle daarvoor sê die werknemers is hardwerkend en toegewyd. Dan skryf jy die sterkpunt is, die werknemers is hardwerkend en toegewy. Wat was swak gewees? Die besigheid het nie genoeg kapitaal gehad om uit te brei nie. Daai is 'n swakheid. Binne die besigheid is daar nie genoeg geld nie. Nou 'n geleentheid en 'n bedreiging is van buite af. Ek wil sê dis ekstern. Wat gebeur buite wat die besigheid nie 'n beheer oor het nie? So. Daar's 'n geleentheid vir hulle om hulle handsakke oor see te verkoop. Daai is 'n eksterne ding, maar dit is 'n geleentheid. Dis 'n geleentheid. Die bedreiging is wat gebeur buite die besigheid wat vir hulle moeilikheid gaan maak of wat sleg is vir hulle. Die misdaadsyfer, egte leerhandsakke sukkel weens die hoë misdaadsyfer in die gebied. Daai is 'n bedreiging. Nou weer eens, 4 punte. Want jy het nou gaan aanhaal uit die scenario. Jy het die SWAT-analise of SWAT-ontleding uit hierdie scenario gaan aanhaal. Jy hoef jou eie goed op te maak, he, of om nou te gaan dink, o, vaderland, hoe skryf ek nou hierdie sterkpunte? Jy skryf hom net so uit die scenario uit. 4 punte. Maklike 4 punte in jou sak. Is almal nog oké? Okay? Geen vragies nie. Reg. Hier is nog 'n vragie wat jy moet weet. Jou antwoord moet volledig wees. As ons sê stel voor of stel een strategie voor of stel een plan van aksie voor. Enig iets wat sê stel voor. Geen
splitpunte nie. Dit wil sê, jy moet 'n regte antwoord gee om jou volle punte aan die einde van die sin te kry. So, 2.3.2 sê, stel een strategie voor hoe om die bedreiging in vraag 2.3.1 te hanteer. Reg. Wat was die bedreiging? Die bedreiging was gewees uit die scenario uit. Dit was gewees, daar is 'n klomp misdaad in die omgeving. Wat gaan ons doen? Hulle kan of sê hulle verskaf meer sekuriteit, of werk nou saam met die gemeenskapspolisie forum. Okay. Enige antwoord wat te doen het met hoe gaan ons onsself beskerm teen die misdaad, of hoe gaan ons saam met die gemeenskap werk om ons besigheid te beskerm teen hierdie misdaadsyfer in die gemeenskap. Want ons kan nie die misdaad stop sit nie, maar ons kan maatreëls in plek sit om ons as besigheid te beskerm teen hierdie bedreiging. OK, let wel, net een antwoord sal gemerk word, want die vragie sê, stel een strategie voor. En watter een merk ons? Die eerste een. Nou, dames en heren, as jou eerste antwoord verkeerd is en jou tweede antwoord is reg, ongelukkig kan ons hierdie tweede ene merkie. Ons merk slegs die eerste een wat reg is. Want ons gevra vir een strategie. Nie vir twee nie, vir een. As ons gevra vir twee en jou eerste een was verkeerd, dan het jy nog jou punte gekry vir die tweede een en die eerste een sou dan verkeerd gewees het. OK. Reg, nou het ons die met wette identifiseer, hier sit weer net punte, geen splitpunte nie. So, identifiseer die pilaar van die wet op breë gebaseerde swart ekonomiese bemagtiging, die BBBEE, waaraan tabo fietsry spesialiste voldoen het in elk van die stellings hieronder. So, hulle het voldoen aan dit. So, nou sê hulle by 2.4.1, hulle het fietse aan 'n fietsryklub in 'n plaaslike gemeenskap in KwaShu geskenk. Wat hulle nog gedoen? Hulle het 'n leerlingskapprogram aan matrikulante in die gemeenskap aangebied. En dan derdens, fietsonderdele word deur 'n mediumgrootte besigheid met swart eienaarskap. Ek gaan nou probeer dit sê, eBay Sekile handelaars verskaf. So, identifiseer geen splitpunte nie. Geen. Die eerste een is sosiale verantwoordelikheid. Hoekom? Want hulle het iets teruggegee aan die gemeenskap. Hulle het 'n skenking gemaak aan die gemeenskap uit hulle besigheid uit. Nommer 2.4.2, 'n leerlingskapprogram. Dit wil sê dit te doen met skill building, nie? Opleiding. So dis ons vaardigheidsontwikkeling pilaar. En dan nommer 3. Hier het hulle aangekoop met swart eienaarskap en dit het te doen met ondernemings en verskaffer ontwikkeling. Maklike 6 punte. Dames en here, gaan leer hierdie pilare. Gaan leer jou strategie. Daai goed wat jy kan David jy weet hulle in die vraestel vra identifiseer of noem of stel een voor. Daai tipe goed gaan leer dis maklike punte waar jy lekker kan score. OK? Nog 'n scenario. Die bestuur van hierdie fabriek neem nie jong vroue in diens om in die fabriek te werk nie. Hulle stel ook nie mense met gestremdhede aan nie. Nou, dis al klaar 'n red flag. Dis nou al, jy kan sommer sien, dit het te doen met indiensneming, so hierdie het te doen met wette. So nou vra dit vir jou by 2.5.1, haal twee maniere aan hoe heuningfabriek nie aan die wet op gelyke indiensneming voldoen nie. Daai hele scenario is eintlik jou antwoord. So as jy moet gaan quote, geen splitpunte nie. En asseblief, moenie net 'n gedeelte van 'n sin kry as jy nie seker is nie. Skryf daai hele sin
leef. So, jou eerste sin van die scenario, 'n punt. En jou tweede sin van die scenario, 'n punt. OK, ek gee jou kans, ek weet van julle skryf die antwoorde in. So, as jy moet gaan aanhaal, volle sin. Moenie probeer oulik wees en aan jouself in die voet skiet deur die jagte van die sin te skryf en dan skryf jy net met gestremdhede aan nie. Nou, wat gaan met gestremdhede aan nie? Skryf daai hele sin. Hulle stel ook nie mense met gestremdhede aan nie. Dat jy ook volle punt kan kry. OK? Reg? Net weer 'n reminder, ek weet julle weet hoe om te kwalt. Moenie kommas in punte en die of die en of die kort woordjie soos die in of die wat uitlos nie. Jy kwalt net so, woord vir woord, punt vir punt, komma vir komma, net so uit die scenario uit om jou punte te kry. Reg, nou beveel praktiese maniere hoe HF, dis jy neem fabriek, aan WGU, dit is jou wet op gelyke indiensneming, kan voldoen. Wat kan hulle doen? Praktiese maniere, wat kan hulle doen? OK, nou, onthou in jou agterkop, wat doen hulle op hierdie oomblik? Nee? Hulle stel die jongvrou aan nie, en ook die mense met gestremdhede. So wat kan hulle doen? Aanbeveel, weer eens, geen splitpunte nie. So, dis 6 punte, so jy moet 3 goed vir ons noem. Besighede moet waak teen diskriminerende aanstellings, want dis wat hulle doen, nê? Hulle moet 'n diensbillikheidsplan implementeer, so implementeer die diensbillikheidsplan, en dan ook dien die diensbillikheidsplan in by die departement van arbeid. Kort en kragtig. Volle sinne om jou punte te kry. Reg? So jy kan net sê, diensbillikheidsplan. Wat vir die diensbillikheidsplan? Hulle moet dit implementeer. En dan, jy moet vir ons sê, hulle moet waak teen diskriminerende aanstellings. Nie net diskriminerende aanstellings nie. So, jy moet vir ons 'n vol sin gee om jou volle punte aan die einde van die sin te kry. Ek gee gou weer so 'n paar sekondes dat julle dit kan afskrywe as jy wat dit nou nog nie in hulle boeke het nie. Ek sal die onderwysers kan net weer vir my soos by die winterskool hulle e-posadresse vir my stuur, dan sal ek hierdie PowerPoint met u deel. Dan kan u dit ook nou die laaste week of twee as die kinders in die klas is, kan u dit ook aan hulle net wys en ook dalk met hulle deel op u WhatsApp groepe. So moenie bekommer as jy nie alles kan afskryf nie. Maar ek sal die volle 129 slides, met dit wat ek uit ook gehaal het, ek sal die volle een met die onderwysers deel. Reg, kom ons beweeg aan. 2.6, bespreek 2 integrasiestrategieë. Nou hier is ons nou die eerste keer wat ons nou gaan splitpunte gee, deelpunte. Want hier moet jy nou 'n bietjie verder as net noem. Dit jy verder as net lys of beveel aan. Hierso moet jy nou 'n bietjie gaan bespreek. So jou antwoord moet nou 'n bietjie lyf om hê. Jy moet nou 'n feit gee en dan moet jy vir my sê wie of wat of hoekom of hoe. So dit gaan 'n feit wees met ek sê altyd met 'n sterretjie aan. Dis 'n feit. Wie moet dit doen? Dis 'n feit. Wat gebeur? Dis 'n feit. Hoe gebeur dit? So, dis hoe ons die splitpunte gee. So in hierdie geval 2.6 bespreek 2 integrasiestrategieë. So net 2 asseblief. Reg? Nie meer as 2 nie. So, jy kry 'n punt vir jou strategie. Want ons sê nie vir jou watter 2 jy moet noem nie. So nou gaan jy sê voorwaartse vertikale integrasie en hy volle woord moet daar wees, hy volle naam om jou 2 punte te kry. En dan gaan jy sê die besigheid kombineer of die woordjie smelt saam
met of neem sy verspreiders in die verskaffingsketting of die produksieketting oor. Okay. So jy gaan sê wat 'n integrasiestrategie is dit? 2 punte. En dan wat dit is? Nog 'n punt. So die besigheid kombineer met sy verspreiders in die verskaffingsketting of die besigheid smel saam met sy verspreiders in die produksieketting. Enige dan wat ek gesê het of enige van daai kan jy sê. 3 punte. Reg? Nou 'n tweede een. Terugwaartse vertikale integrasie. Die besigheid kombineer saam sy verskaffers in die voorsieningsketting of die produksieketting. So die besigheid kombineer of smelt saam met sy verskaffers. Die eerste een was verspreiders en hierdie ene is verskaffers. Nou verspreiders is as jy aan iemand verkoop en hulle versprei jou produk. En die verskaffers is mense by wie jy so dis terugwaarts is 18 jaar. Jy het gekoop en verspreiders is voor my, jy gee vorentoe aan, so dit is voorwaarts. Verskaffers is terugwaarts, né? Nee? Is agter jou. Jy moet iets goedkoop voor jy kan verkoop. So 3 punte vir noem op die bespreking van daai 2 integrasiestrategieë. 6 punte in jou sak. OK. Ken jou strategieë. Teken vir jou, ek maak sommer soos die mense hulle onthou wat 'n getallelyn is. Dan sit ek in die middel, hier's ek die besigheid. As ek terug beweeg, gaan ek na my verskaffer toe. As ek vorentoe beweeg, gaan ek na my verspreider toe. Trek vir jou so 'n getallelyn en sit jouself sê maar by punt nommer 10 en dan skryf jy die een agter jou by punt nommer 5. Dit is jou verskaffer. Punt nommer 15 is jou verspreider. Maak dit vir jou visueel sodat jy kan sien en verstaan wat hulle vir jou vra. OK? Reg. Jy kan ook horisontale integrasie sê. Maar onthou ons wil net 2 hê. So enige 2 uit hierdie 3. So die besigheid neem beheer oor of inkorporeer of smelt saam met ander besighede in dieselfde verwante nywerheid wat dieselfde of soortgelyke produkte verkoop. OK? So horisontale integrasie, jy smelt met jou maatjies wat dieselfde goed verkoop, né? Nee? Julle is in dieselfde groep nou. Horisontale integrasie. OK. Besigheid neem oor of inkorporeer of smelt saam met ander besighede in dieselfde of 'n verwante nywerheid wat dieselfde of soortgelyke produkte verkoop of produseer. Jy noem 2 punte waar dit is nog 'n punt. OK? Split punte. So wat gebeur as jy nou nie vir ons die bespreking of die verduideliking gee nie? As jy net genoem het voorwaartse vertikale integrasie, kan jy nog steeds jou 2 punte kry. Sonder dat jy gesê het wat dit is. OK, gaan jy kan ten minste 4 uit die 6 het kry as jy nou die definisie miskien daar vergeet het. Maar moenie daarop bank nie, asseblief, ek wil hê jy moet daai volle 6 punte kry vir so 'n tipe vraag, want dis maklike punte. Weereens, ons merk slegs die eerste 2 nou. As nommer 1 en nommer 2, ag, as nommer 1 reg is en nommer 2 is verkeerd, dan jy nou 'n derde ding sê wat reg is. Ongelukkig merk ons slegs die eerste 2. OK? Ons gaan so oor 15 minute gaan ek vir julle 'n breek gee en dan gaan ons 'n 15 minute badkamer breekie vat en dan sal ons 12:45 ek net gou hierdie ene klaar maak. 2.7 gee besighede raad oor die stappe in strategie evaluering. Gee raad, geen splitpunte. Jy gee net raad. OK. So dis net die sinnetjie net so uit jou one pager gaan leer die eerste 3 of maksimum 4 as dit vir jou moeilik is om almal te onthou. Gaan leer die kortes. Stel spesifieke datums vas vir beheer en opvolg.
vergelyk verwagte prestasie met die werklike prestasie. Kyk vorentoe en agtertoe in implementeringsproses. So dis 4 punte, so jy het eintlik net 2 bullets nodig. Die 2 kortes sal voldoende wees. Solank jou sin 'n volsin is en ons die antwoord in hy sin kan sien. Dat dit nie is 'n volsin is wat die sin maak nie. So gaan leer ten minste 4 bullets. As jy nie kan nie, 3. Niks minder as dit nie. Niks minder as 3 bullets by jou notas, by jou content nie, van elke opskrif nie. So ek gee vir hulle raad oor die stappe. Enige 2 van die is voldoende vir 'n antwoord van 4 punte. OK? Indien die vraag 4 punte tel, slegs 2 koppunte. Mooi perfekte Afrikaans, ek sê altyd bullets. 2 koppunte of 2 antwoorde word vereis. So slegs 2. Jy hoef nie meer te skryf nie. Sommige van julle spandeer baie, julle wil julle antwoorde so volledig as moontlik skryf en dan gaan dit so baie tyd verloor. Ek weet ons skryf nou 2 vraestelle en die tyd is 'n bietjie meer, ons 'n bietjie meer tyd gekry. Maar daar is nog steeds van die leerders wat sukkel om by die tyd te hou en as hulle kom by hulle lang vraag of hulle doen miskien is die lang vraag en as hulle kom by afdeling A, dan rammel hulle dit goed so af want hulle het so baie tyd gemors deur te veel informatie te gee, want hulle is so bang, hulle sê die verkeerde ding. Okay. Probeer mense, probeer 3 bullets, ken dit, ken jou content, dan sal jy nie verkeerd gaan. OK? Reg. Ek weet of julle wys hoe lyk vraag 4 van jou vraagstel 1. Onthou ek het gesê, vraag 2 is besigheidsomgewings en dan die eerste gedeelte van vraag 4 is omgewings. So dit sal 20 punte wees. En dan ook as ons weer sê noem 'n reminder, geen splitpunte nie en beskryf kortliks weer geen splitpunte nie. So in hierdie geval 4.1 noem enige 4 kragte van Potter se 5 kragte model. Enige 4 die mag van die kopers, die krag van die verskaffers, die krag van mededingers of mededingende wetywering en dan bedreiging van plaasvervangers of is nou 'n dubbele ding, bedreiging van plaasvervangers. OK? So, let wel, merk slegs die eerste 4. Wat sê dit vir jou? Nou moet jy mos nou al weet as nommer 2 verkeerd is en jy het nou eers die regte antwoord nou by nommer 5 geskryf. Ongelukkig merk ons net die eerste 4. 4.2 Beskryf kortliks die voordele van diversifikasiestrategieë. Kortliks, so jy hoef nie lang sinne te gaan gee nie. So 6 punte, so ons wil 3 bullets hê. Die voordele van diversifikasiestrategieë. Dit verhoog verkope en besigheidsgroei, verbeter die besigheid se handelsmerk en hulle beeld en ook verminder die risiko om slegs op een produk staat te maak. OK? Daar sien jy het jy alweer 10 punte van vraag 4 geantwoord. So noem, jy noem net kortliks, beskryf kortliks, kort sinne. Vol sinne, maar kort sinne. In hierdie geval is dit 6 punte, so jy moet vir ons 3 bullet points gee. En onthou, jylle mag bullet point, jylle mag antwoord so. OK? Reg? Hierdie is 'n baie gewilde vraag. Baie gewild. Verduidelik die rol van die setas. Verduidelik. Splitpunte. Dit wil sê, kyk gou hoe antwoord ons hierdie vraag het. Dis 4 punte, maar dit is 2 bullets wat ons gaan split merk. Okay? So, die eerste bullet sê, bevorder en vestig. Wat bevorder en vestig hulle?
verskillende leerlingskappe. Reg? Nie wat jy vir doen. Maar die bevordering vestig kan jy 'n punt voor kry. Maar die wat kom maar na? Wat bevordering vestig hulle? Verskillende leerlingskappe, nog 'n punt. Dan, nog 'n rol van hulle. Hulle moet rapporteer. Aan wie moet hulle rapporteer? Aan die direkteur generaal. So, rapporteer 'n punt. En as jy nou miskien verkeerd geskryf het daar aan die minister van Finansies, dan jy daarom 'n punt gekry vir rapporteer. Reg. So, dan kan jy ook gesê dit registreer verskillende leerlingskappe. En wat nog? En leerprogramme. Maar die eerste twee bullets is voldoende. As jy die jaagde van die sin geskryf het en het maak sin, kan jy 1 punt kry. Maar asseblief probeer jou sinne of jou bullets so volledig as moontlik te ken en te antwoord. En dit is baie maklik. Nou, let wel, gebruik jou een blad opsommings. Dit wil sê jou one pages vir jou antwoorde. Hulle is korter opgesom, maar sal steeds vir jou die maksimum aantal punte gee. So ek gaan weer soos ek aan die begin gesê, dis belangrik dat julle seker maak dat julle almal julle one pagers het en dat julle van elke afdeling onderwerp dat julle 'n one pager het. Maak seker dat jou notas voldoende is. Maak seker dat jy dit elke onderwerp by die hoofonderwerp het. Soos byvoorbeeld alles van omgewings moet in omgewings wees, alles van bedrywighede moet in bedrywighede wees. Maak seker dat jou werk by mekaar is voor jy begin leer. OK? Reg. En dan net gou 4.4. 'n Scenario. Hulle sê Zamprokureurs het die afgelope tyd baie probleme ondervind. Die bestuurende vennoot, meneer Makoya, het nie die voldoende bestuursvaardighede nie. Die bank het ZA in kennis gestel van 'n verhoging in die rentekoers van 'n lening. Sepo prokureurs ingelei wat sorgelike dienste in 'n laer tarief aanbied, het in dieselfde gebou ingetrek. Nou, dames en here, dis net ander name. Dis letterlik net ander name, maar die scenario's bly dieselfde. So, julle kan hierdie vraag lekker antwoord. 4.4.1 Identifiseer die besigheidsomgewing uit die uitdagings in die scenario hierbo. Noem die mate van beheer wat besighede oor ja van hierdie omgewing het. Nou kyk, ek gaan miskien nie hier op die team sou sê nie, maar ek raak mos baie kwaad as my kinders die antwoord die vraag kan antwoord nie. Want dis die heel eerste ding wat ons in graad 10 gedoen het. Die besigheidsomgewings. En dan sê ek vir hulle, onthou julle hoe ons gemaak, ons het hier gehad iemand wat hier so staan, hy is die mikroomgewing. En langsom staan die markomgewing. En die universe is die makroomgewing. En dan moet hulle aan mekaar geraak het om te sê, weet, kan ek het ek 'n invloed oor myself? Yes, ek kan aan myself raak. Kan ek aan die markomgewing, ek kan ons 'n bietjie beïnvloed, ek kan ons 'n bietjie stoot, maar ek kan niks doen aan die makroomgewing nie. So daar het ek al die antwoord vir julle gegee. As my kinders hierdie vraag nie reg kry nie, dan verloor ek my Jesus. Hulle weet van my. So, eerstens weer, identifiseer geen splitpunte nie. Noem geen splitpunte nie. En asseblief, gebruik die tabelle. Kom hier vir wys vir julle. Die bestuurende vennoot, meneer Makoya, het nie bestuursvaardighede nie. Hy is binne die besigheid. Dis mikroomgewing. Die bank het gesê die rentekoers is verhoog. Ons as besigheid, sê maar ons is Zamprokureurs. Ons kan niks doen aan die rentekoers nie. So dis nie makroomgewing, dis die verste van ons af. En dan kom Chapel wat dieselfde tipe besigheid as ons doen en hulle kom trek langs aan ons in. Nou kan ons mos nou miskien kyk, okay, hulle pryse is laer, maar kom ons kompeteer met hulle en maak ons pryse ook 'n bietjie laer. So dit is dan in die markomgewing. Mikroomgewing, volle beheer. Makroomgewing, geen beheer. Markomgewing, beperkte of gedeeltelike beheer.
Ek wil nou nie eers verder oor die vraag praat nie, want dan kry ek nog vir bietjie beheer, klein beheer, som beheer. Ek weet nie wat se beheer alles nie. Alle beheer. Asseblief, julle gaan, julle juffrouens in die skanne steek men, skryf die goeie reg. Volle beheer, geen beheer, beperkte beheer. Dit behoort julle mos nou al te ken. Mikroomgewing, volle beheer. Makroomgewing, geen beheer. Markomgewing, beperkte beheer. Asseblief julle, ek vra vir julle baie mooi. Dis maklike, maklike, maklike 6 punte. Tipe besigheidsomgewing en die omvang van beheer. Hulle kan ook vir jou sê die mate van beheer. Beteken dit is dieselfde ding. Dieselfde ding. Maklike, maklike punte. Gaan julle net nog 'n laaste ene wys voor ons op 'n breek gaan. Besigheidsomgewings, dit kom uit 'n September vraestel 2022. Noem enige twee tipes intensiewe strategieë. Weer eens, so merk jy die eerste twee, markpenetrasie en markontwikkeling, net die eerste twee word gemerk. Identifiseer, is daar weer geen splitpunte nie. Identifiseer, hulle gee vir jou 'n scenariootjie of 'n stelling en jy moet die mag van Porter se vyf kragte model gaan identifiseer. So kom ons lees gou die eerste een. 4.2.1 'n nuwe haarkapper, Billy se haarkapper butiek wat dienste teen 'n laer prys as Bobby se haarkapper aanbied, het geopen. Nou moet jy weet wat is die vyf magte van Porter se vyf kragte model. Dit is die krag of die mag van die mededingers of mededingende wedywering. En dan 4.2.2 Bobby se haarkapper het net 'n klein hoeveelheid kapitaal benodig om met besigheid te begin, so dis die bedreiging of hindernisse van toetreders tot die mark. OK, so, dit is, het sê, sien bladsy 9 in jou leerder werkboek. So, vraag 1, gaan oor besigheidsomgewings. Hierdie vraag kom uit 'n Junie 2021 vraestel. En dit het pre-amp, so dit is nie 'n scenario wat hulle vir jou gee, dit is net so 'n geskrewe stukkie wat hulle vir jou gee en gebaseer op dit gaan jou lang vraag dan gevra word. Dames en here, moet asseblief nie dit wat ons vir jou gee in hierdie pre-amp gebruik as 'n inleiding nie. Gebruik 'n definisie of van die overall onderwerp waaroor dit gaan. Hier gaan dit oor strategie. Gebruik enige definisie of enige iets wat ons nie vir jou vra van my strategie as 'n inleiding. Ek gaan nou nog vir julle wys. Kom ons lees vir die pre-amp, dit sê vir ons besighede moet geskikte strategieë ontwikkel om uitdagings in die besigheidsomgewing te hanteer. Integrasiestrategieë kan geïmplementeer word in reaksie op bevindinge van die toepassing van Porter se vyf kragte model. Besighede moet hulle strategieë evalueer. So nou kan jy sien dat ons het in groen vir jou gehighlight en ek kan net vra as iemand daar vir my kan sê, sien hulle alles en is alles nog mooi? Ek aanvaar dat julle dit kan sien as ek nie comments kry nie. So, dan sê hulle vir jou skryf 'n opstel oor besigheidsstrategie waarby jy die volgende aspekte insluit. Daar is 4 bullets soos julle by dit behoort te weet. Die eerste een beskryf kortliks en ons weet nou deur ons oefening van afdeling B wat beteken beskryf kortliks. Ons gaan nie splitpunte kry nie, so jy gaan kortliks net stappe gee in die ontwikkeling van 'n strategie. Die volgende bullet sê vir ons bespreek 3 tipes integrasiestrategie. So hier gaan ons met splitpunte van hierso sê hulle vir jou bespreek. En dan bullet nommer 3 sê vir jou verduidelik hoe die besighede die volgende Porter se vyf kragte model kan toepas om hulle posisie in die markomgewing te analiseer. Nou hier spesifiseer hulle en hulle sê vir jou watter magte moet jy gebruik of watter kragte moet jy gebruik. Jy kan nie jou eies nou gaan kies nie want jy het nou miskien die ander twee goed geleer en dan ken jy nie hierdie drie nie. So jy moet hierdie drie gaan bespreek.
So die een is die krag van die verskaffer. Die een is die krag van die mededinger of mededingende wedywering. Of ag en nommer 3 is die bedreiging van substitusie of plaasvervangers. Jy moet hulle drie gaan bespreek of gaan verduidelik. En dan die laaste woord is gewoonlik waar jy raad gee of waar jy evalueer of wat jy analiseer. Is altyd so 'n tipe vraag. Dit sê hier so by bullet nommer 4, gee besighede raad oor die stappe wat hulle moet oorweeg wanneer hulle strategie evalueer. Baie van die goed laat my dink aan vrae wat ons alreeds gedoen het in afdeling A, in afdeling B. So jy kan sien dit half oorvleel so 'n bietjie, so jy as jy jou content ken, dan maak dit nie saak waar hulle vir jou wat vra nie. Hulle kan vir jou 'n hele ander tipe vraag in afdeling B gevra het, maar as jy jou content ken, dan kan hulle vir jou enige lang vraag vra. So, let's delve in, soos die mense sê. Kom ons breek gou hierdie lang vraag bietjie op. En ek weet baie keer is julle bang vir 'n lang vraag want julle weet nie wat om te verwag nie, maar kom juffrou wys gou vir julle hoe pak ons dit aan. Jou eerste sin, stem maar in met jou eerste bullet. Die tweede gedeelte, stem maar in met die tweede bullet. Dan jou derde bullet stem in met Potter se 5 kragte en dan die laaste sinnetjie het te doen met die evaluering van jou strategie. So basies wat hier gebeur is, daai pre-em wat hulle vir jou gee, breek ons nou net op in bullets. Reg. So. Hier is 'n paar notas. Jy moet vir jouself sê, hoe gaan ek hierdie lang vraag aanpak? Jy het 'n 6-punt plan. Reg? Nommer 1. Begin deur 6 opskrifte te skryf. Laat spasies oop vir jou antwoorde. So byvoorbeeld, as jy weet jy moet nou gaan stappe van iets gee, dan weet jy ook daar is 1 2 3 jy gaan 6 stappe. So kom ons los gou so 7 lyntjies oop na my opskrif. Okay? So werk om so uit dat genoeg spasie vir jou is om jou antwoorde of jou die onderskrifte van jou opskrifte te gaan invul. So nommer 1, begin deur die 6 opskrifte te skryf. Nommer 2, doen die inleiding en die slot of die gevolgtrekking laaste. So, moenie jou slot of jou gevolgtrekking, ag jou inleiding eers te gaan inskryf nie. Los dit oop. Jy het 'n hoofopskrif vir hom gemaak, inleiding en jy het heel onder vir jou 'n slot of gevolgtrekking gemaak. Daar's 'n spasie vir wat jy gaan skryf, maar moet dit nog nie doen nie. Los dit vir jou laaste. Dan nommer 3. Skryf slegs 3 of 4 feite onder opskrif 2 tot 5. OK? Dan nommer 4. Skryf 2 feite onder die inleiding en 1 feit onder jou gevolgtrekking. Onthou ook, dit kan nie dieselfde feite wees wat jy reeds in punte 2 tot 5 geskryf het. Dis hoekom juffrou sê skryf eers alles in die middel. Ons mag nie sê body nie, maar daar wat ons die inligting gee, punt 2 tot 5. Skryf eers jou feite daarin. En dit wat oorbly, kan jy gebruik in jou inleiding en in jou slot. Moenie feite herhaal nie. Jy gaan nie punte daarvoor kry nie. Asseblief, jy kan nie bo sê die lig is blou en onder sê blou is die lig nie. Maak nie saak hoe jy daai sin gaan omdraai nie. Jy gaan nie punte kry vir dieselfde feit nie. OK? Reg? So, kom ons kyk gou-gou. Die inleiding is deel van jou 6 opskrifte. Die slot of gevolgtrekking is ook deel van jou opskrifte. So, weer eens 'n reminder, jy kan die inleiding se feite later doen en ons beveel dit so aan. Maar jy moet 2 feite hier skryf. En hierdie 2 feite moet te doen het met jou bullet points se inligting. Jy kan nie random goed daar gaan skryf oor 'n wet of 'n wat eers pas by wat by die 4 kolpunte aangaan nie. So, juffrou sê weer,
Jy kan die inleidingse feite later doen, maar jy moet twee feite neerskryf. En dit moet te doen het met jou bullet points in hierdie vraag. Dan jou slot op jou gevolgtrekking. Jy kan die gevolgtrekkingse feite laaste doen. Weereens, ons beveel dit so aan. Maar in rooi, jy moet een feit hier skryf wat te doen het met enige vier van die koppunte in die vraag. Twee feite inleiding, een feit. Slot, reg. Nou, hier is die ander opskrifte. Die ander opskrifte is basis jou vier bullet points in die vraag. Kyk gou hierso, ons het die vraag gee vir jou net aan die kant wat jy kan sien. Skryf 'n opstel oor besigheidsstrategie waarby jy die volgende aspekte insluit. Beskryf kortliks stappe in ontwikkeling van 'n strategie. Wat is hy? Hy is opskrif nommer 2. Onthou die eerste een is jou inleiding. So opskrif nommer 2 is beskryf kortliks die stappe in die ontwikkeling van 'n strategie. Reg. Tweede bullet point. Bespreek 3 tipe strategieë. Daar is hy, nommer 3. Bespreek 3 tipe integrasie strategieë. Die derde bullet. Verduidelik hoe besighede die volgende Potter se 5 kragte magte model kan toepas om hulle posisie in die markomgewing te analiseer. Dit is bullet nommer 8, punt nommer 4, opskrif nommer 4. Verduidelik hoe besighede die volgende Potter se 5 kragte magte model kan toepas. En dan gaan jy nou by nommer 4 en jy dan sip opskrif en sê krag van die verskaffer, verduidelik jy hom. Krag van die mededingers of mededingende wetewering, verduidelik jy hom. Bedreiging van substitusie of plaasvervangers, verduidelik jy hom. OK? So jy dan sip opskrifies onder hoofopskrif nommer 4. Dan nommer 5, gee raad oor die stappe wat hulle moet oorweeg wanneer hulle strategie evalueer. OK? Daar het jy alreeds jou opskrifte. So dis jou layout is nou alweer klaar vir jou uiteengesit. Dan lyk jou lang vraag beter, lyk jy so lompie. Dit is makliker vir ons om dit dan te merk ook. Reg. Sien, daar kry jy, sê hulle daar so maklik slaan jy business. Ek wil nou nie jy met jou punte business slaan nie, maar die vraag slaan om business om jou punte te kry. Reg. So. Doen nou die inleiding en slaan jou business. Ek weet jy hulle wil net bekleierig wees. So. Kom ons kyk gou. Hier aan die kant van jou skerm sal jy sien is 'n uittreksel uit jou wat uit jou one pager. Strategie bestuursproses. Kom ons kyk waar pas hy in. Beskryf kortliks die stappe in die ontwikkeling van 'n strategie. Nommer 3. Hulle het jou gevra jy moet sê bespreek 3 tipes integrasie strategieë. Waar kom dit vandaan? Uit jou one pager uit. Net so skryf jy dit. Jy gaan sê voorwaartse vertikale integrasie, dan gaan jy sê wat dit is. Terugwaartse vertikale integrasie, dan sê jy wat dit is. Horisontale en jy sê wat dit is. OK? Net so dames en here, net so uit jou one pager uit. Die volgende ene, ek weet ek gaan nou vinnig hierdeur, maar ek gaan hierdie PowerPoint vir julle onderwysers stuur. Ek wil net vir jou wys hoe antwoord jy jou vraag. Jou lang vraag. Nommer 4 was gewees, ons moet die sekere 3 van die 5 kragte model van Potter moet ons gaan bespreek en hulle het gevra ons moet doen wat? Skus, die mag van die verskaffer, ons moet gaan doen het die bedreiging van substitusie en ons moet gedoen het vir mededingende wetywering. Jy skryf dit net so, soos in jou one pager. Sien julle hoe belangrik daai one pagers is. Dat jy nie oorweldig moet voel deur al daai kom notas van jou core notes nie. OK? Hier vat jy die 3 en jy antwoord hulle. Jy sit jou opskrifie mededingende wetywering en dan skryf jy waaroor dit gaan. Dit gaan oor dit verwys na die aantal mededingers en hul vermoë om die mark te beheer.
volgende sin. As mededingers 'n unieke produk of diens het, sal hulle 'n groter krag hê. Dis al wat jy daar kan skryf. Jy sal vol punte kry vir dit. Okay? Bedreiging van substitusie. Waarna verwys dit? Substitusie verwys na verskillende dienste en produkte wat aan dieselfde behoeftes van die verbruiker voldoen en gebruik kan word om dit te vervang. En so antwoord jy jou lang vraag. Die vyfde hoofopskrifie. Dit was ons laaste bullet in ons vraag. Dit vra vir ons stappe om 'n strategie te evalueer. Weereens, dit kom net so uit jou kornouts. So, jy moet ten minste 3 goed gaan skryf. As jy al 5 ken, nog te beter. So jy kan sê ondersoek die onderliggende basis van sake strategie. Jy kan sê kyk vorentoe en agtertoe na die implementeringsproses. Neem regstellende stappe sodat afwykings reggestel kan word. Stel spesifieke datums vir beheer en opvolg en besluit oor die gewenste uitkoms. Dames en here, so maklik kan jy die lang vraag gaan antwoord. As jy al jou werkies ken op die one pager. Wat bly oor vir jou om te doen? Jou inleiding en jou slot. OK? So. Weereens sê die mannetjie aan die onderkant, so maklik slaan jy business. So maklik is dit. So die slot, enige iets wat jy nou nie genoem het nie. Enige iets. Enige ander krag van Potter se 5 kragte model wat jy nie genoem het nie, dit kan jy in jou slot noem. Jy kan miskien praat oor die hindernisse vir toetrede, enige feit wat jy nie gebruik het in jou 4 bullets nie, maar wat deel is van die 4 bullets, kan jy nou een feit, net een, in jou slot gaan sit. En dan, voor ek by afdeling B kom, dis belangrik as julle, want die oopunt, die originality punt, die voorbeeldpunt. Moet asseblief goed uit jou duime uit gaan suig nie, vir dit nie. As jy nou regtig weet, is dit belangrik dat jy fokus op jou layout, op jou inleiding, op jou slot. Maak seker dat jy ten minste 3 punte by jou opskrifies het. En dan maak seker as hulle sê bespreek dat dit volsinne is dat jy kan jou splitpunte verwerk. As hulle vra skaai, kan jy dit in 'n tabelvorm ook sit. So maak seker dat jy dan at least as jy nie daai oopunt kan kry nie, dat jy 38 of 40 kan kry van jou lang vraag. Enige vraag voor ons aangaan na afdeling B. Ek sien niks op jou WhatsApp nie. Enige iemand miskien dalk iets op jou WhatsApp groep? Niemand nie? Daar geen vraag nie, so ek gaan nou begin met afdeling 8, vraagstel 2. Reg. So, dames en heren, vraagstel 2 het nou wel een bykie meer one-pagers. Maar soos jy vroeg gesê dit in die begin, dit is werk wat jy nou moest nou eindelijk al van graad 10 af, moest soos half repeteer, oor en oor en oor die stelling doen. Hier en daar is daar iets nie wat nou bygekom het in graad 12. Soos jou versekering en jou beleggingssekuriteit, daar het jy goed moes nou nie bygekom. Maar die ander goed is half 'n repetitie van wat jy in graad 10 en 11 gedoen het. So, weer eens, daar vir jou 'n bietjie 'n motivation, dan sê Walt Disney gesê, all our dreams can come true if we have the courage to pursue them. So, ek het vroeger ook gesê, onthou jou sukses is iemand anders se sukses nie. Jou 50% is dalk die beste wat jy vir jouself kan kry. Waar iemand anders nou wees, so 60 sy beste of haar beste kan wees. So, ons allemaal drome, en my droom is om te sien dat jy allemaal slaag einde van die jaar. So, all our dreams can come true if we have the courage to pursue them. En dit kom van Walt Disney, allemaal ken van Walt Disney, ne? Reg, ek het vir oggend die oor gepraat, ek het nou gesê,
32 one-pagers, waaruit bestaan vraagstel 2, besigheid geleenthede, besigheidsrolle. Dit is soos 'n gesang wat julle behoort te ken nou al, soos 'n rympie. Geleenthede bestaan uit leierskap en bestuur, beleggingssekuriteite, beleggingsversekering, aanbieding en data respons en forme van eienaarskap. Rolle bestaan uit professionalisme en etiek, kreatiewe denke, probleemoplossing, spanprestasie, konflikbestuur en dan ook menseregte, inklusiwiteit en omgewingskwessies en dan sosiale verantwoordelikheid, KSV en KSE. So dit is baie topics, maar dit is repetitie van jou graad 10 en 11 werk. Reg. Kom ons begin gegaan. Ek gaan vir julle, ek gaan net vinnig deur die pretoetsie gaan. Ons gaan so 10 minute daaraan spandeer. Ek gaan nie weer so lang spandeer aan hom nie. Ons moet gaan die pretoetsie. Ek gaan vir Eva gaan vir jou lees die eerste 5 vragies en dan vir julle kans gee met 'n antwoord en dan kan julle aan die julle die antwoorde gee. So 1.1.1 reminder, daar's 4 antwoorde. 2 is heeltemal verkeerd. 1 is daar om jou te mislei en 1 is 'n regte antwoord. So. Spanlede verduidelik hul rolle en bereik konsensus gedurende die stadium van spanontwikkeling. Hulle verduidelik hulle rolle en hulle bereik konsensus. Reg? Is dit A vorming? Is dit B bestorm? Is dit C normering? Is dit D presteer of prestasie? Ok, is dit een van die 4, het moet wees, reg, kies gauw jou antwoord. Kyk, 1.1.2, Donga myne beperk, het wat as 'n kenkode beginsel toegepas, toe hulle programme geïmplementeer het wat daarop gemik is, om die gemeenskap waarin hulle werksaam is te beskerm. So hulle kyk na die gemeenskap en hulle wil die gemeenskap beskerm. So is dit A, deursigtigheid? Is dit B, aanspreeklikheid? Is dit C, gesag? Of is dit D, verantwoordelikheid? Is dit A, deursigtigheid? Is dit B, aanspreeklikheid? Of is dit C, gesag? Of die verantwoordelikheid. Ok. 1.1.3 Hierdie leier identifiseer verandering wat nodig is en skep 'n visie om die verandering deur inspirasie te lei. Hierdie leier identifiseer verandering wat nodig is en skep 'n visie om die verandering deur inspirasie te lei. Is dit A, 'n situasionele, my tong gly mos oor hierdie woord, of situasie leierskap? Is dit B, transformasie of transformasie leierskap teorie? Is dit C, leiers en volgelinge teorie? Is dit die persoonlike ingesteldheid of houding? Persoonlike ingesteldheid of houding. Reg, een van daardie 4 is jou regte antwoord. OK? Jeffie, miskien kan ons vir hulle vra. OK. Om die antwoordjies in te tik vir ons. Hulle kan nou right, ek gaan niks vir hulle gee nie. Hulle kan hulle maar intik as hulle braaf genoeg is. Dat ons kan sien wat die skool neem deel. Aha. Waar is Voorbrugse kinders? Nee, as hulle vir ons kan gee, die antwoorde van 1.1.1 tot 1.1.4. Yes. Nee, hulle kan dit nie vir ons intik in die chat. Ok. So 1.1.4, juffrou lees gou weer vir julle, wat gee beleggers die geleentheid om 'n deel eienaarskap van 'n maatskappy te verkry.
Is dit A, risiko's, B, aandele, C, enkelvoudige rente, of D, saamgestelde rente? Ek sien sommer hier vanavond, oh, wat is sommer weer klaar verkeerd? Ja, so ek sien hier vir Roosendaal, en ek sien vir Ravensmead, en ek sien vir Perseverance ook hier, en ons weet Voorbrug is hier, is twee skole wat ek nie weet, of twee persone wat in is, wat ek nie weet wat die skole dit is nie, so hulle kan miskien net vir ons sê wat die skole dit is. Ek sien die Karen Nando en Neil Rosenthal, hulle kan miskien net vir ons sê en Joy Africa. Van wat die skole hulle is? Ja, hulle kan sommer net vir ons in die chat ook sê van wat die skole hulle is, as hulle die antwoorde gee. Collega's, 5 minute, of kom ons maak het net so 2 minute asseblief. Ek kan daar gelukkig sommer 1-5 op gee, dan kan ons sommer al 5 vir ons doen. Oh, dit is Bishop Leivers, Miss Nando, as Bishop Leivers, dankie Joffie. In range, okay, nee, baie dankie Joffie. So as jy hulle vir ons die antwoorde gee, ek sien Ravensmead het vir ons gesê, 1.1 is C, 1.2 is D, 1.1.3 is B, 1.1.4 is B, en 1.1.5 is C. So jy vie, dis die antwoord... 1.1.5, sê gewee, wat het hulle gesê by 1.1.5? C. Nee, hulle moet gewoon weer een vraag, jy moet dit sê, die watse techniek vereis dat elke werknemer eers stilweg hulle idees genereer en dan met collega's deel. Onthou, die Delphi het te doen met wat? Met kenners, dan die kragveld en lees, kyk ons aan die voor- en die nadele. Nominale groep is waar ons in klein groepies verdeel en die dinkskrim is waar allemaal hulle idees gee en deel met die mense. So, ja, maar die ander antwoorde was alles reg. Ja, Perseverance sê C, D, B, B, C. Nee, hulle kry allemaal die laatste ene verkeerd. Kom ons kyk gou wie gaan vir ons die laaste antwoord gee. Ja, vir my, dit is, vir my is dit baie goed, want dit is 80% wat ons nou al het, wat ons nou vir dit het. Ok, gee maar die laaste antwoord. Die laaste antwoord, dames en heren, onthou, die nominale groep moet hulle vir specifiek gee waar hulle vir jou gaan sê, dit is in klein groepies. So, die dinkskrim is, jy dink oor die antwoord, of jy dink oor die idee, of jy dink oor die oplossing, en dan deel jy dit met allemaal, dan deel jy met jou collega, sonder dat hulle vir jou, weet die idee afskiet. So, 1.1.5 se antwoord is D. Is D, dit is een dinkskrim. Dit is een dinkskrim. Ok, so mooi, kom ons gaan gauw aan, na die volgende in Jaffie, dit is so een minuut. Okay. Hulle kan vir ons die antwoord kies vir 1.2 ook vir my gee en dan kyk ons of hulle van dit onthou. Wie kry volpunte, ja. Daar sê. So, Range en Bishop Leivers en Roosendaal het ek hier gesien. Misschien moet ons maar net gaan met 1.2.1. Het jy een antwoordje vir ons? Enige iemand? Dit is met beleggings vir die tydperk van langer as 'n jaar. So dus, daar moet vir jou iets aandui daar in die kolom of in die blok. Wat type belegging is dit? Langer as 'n jaar? Die makkelijkste ene. Niemand die. A symphony hier vandag. Waar is symphony se kinders? Ok, hier kry ek nou van, dis Bishop Leivers, sê langtermijn belegging vir 1.2.1. Yes. En dan sê hulle, vir 1.2.2 is dit routine dekking.
Yes, is wat in het denken, ja. Denken. En 1.2.3, onderverzekering. Dat is recht. En 1.2.4, schadeloosstelling. Dat is recht. En 1.2.5, vergadering. As sy 100% wie sy bly is, prachtig. Ok, ek het Ravensmeet ook hier. Langtermijn, dan routine, onderverzekering, skadeloosstelling en vergadering. Mooi Ravensmeet. Prachtig, prachtig. Alles terug. Ek het baie hoop vir die Afrikaans hierdie jaar, ne? Nee, as groot eis aan hulle, as groot eis aan hulle. Ja. Kom ons kyk na 1.3 gegaan, wees op paar minute. Want dan kyk na wat by mekaar pas, het ek net al gesê vroeger, en dan gaan jy kyk wat twee pas by wat item in kolom A. Gou, gou. Ek het hier, wie is die nou? Rybensmeet sê, I-A-C-E-G, Afrika was Rein sê IAFEG en Pasaveren sê IJIEG. Okay, hulle almal het 80% daar gekry. Ek het net 'n verkeerde antwoord by jou en 'n verkeerde nommer gekry. Okay, kom, ek sê gou vinnig vir hulle. Nee, wag, hier is Bishop Blywe. Nog een, Bishop, wat sê Bishop Blywe? Bishop Blywe sê IACEG. Nee. Okay, is amper reg, hulle het die verkeerde een gekies. So, 1.3.1 is I, dan J, en dan F, I, en G. So ek gaan weer sê, I, J, F, I, en G. Okay, hulle allemaal net so, een net so omgeruil. Denk jy, een school is vir J en A omgeruil, en in het F en C omgeruil, en dan was daar nog een wat enetje omgeruil het. So, mooi gedoen, mooi gedoen. Dit is beter. Ek denk, 26 uit 30, hy daar sit so by elke, was dit so een soortie geweest. Ja, dit is baie mooi, dit is baie mooi. Baie mooi. Dankie vir julle samenwerking. Kom, ons gaan gewoon aan afdeling B toe. Ek is bang, ons tyd gaan ons vang. Dat die vrug ook vannacht daar kom, daar is die antwoorde gauw vannacht weer. As ek gauw vannacht het terug gaan hier naartoe, kyk gauw vir juffrou net na 1.3.1 toe. Daar het julle allemaal recht, allemaal gesê I. Want I en D gaan saam. I lees die werknemers word geïnspireer om hard te werk. En D sê die werknemers weet wat van hulle verwag word. So, inspiratie weet ons is karismaties, ne? En as ek dink, 1 of 2 het vir nummer 1.3.2 verkeerd gehad. Kapitaalwins, die maaikies is J en A. A sê die opbrengs op 'n belegging in aandele wat gereeld betaal word. En J sê die opbrengs op eiendom vaste bates in belegging. Kapitaal beteken dus eiendom vaste bates in beleggings, ne? So die aandele, daai is die opbrengs, het ons moes, die naam is moes dividende. Nee, daai is belegging of opbrengs op beleggings is dividende. Ok, so daar is altyd goed wat oor een stem, soos ek vroeger gewys het by vraagstel 1, daar is soos een spanlede en een spanlede, maar die rest van die sin moet dan ook sin maak voor jy kan sê dit is die antwoord. Soos bijvoorbeeld, as ons gaan kyk na die laaste een ontbinding, en jy gaan sê, spanlede voor die taak uitgemeet aan vooraf opgestelde standaarde, of gee, spanlede moet die span verlaat na voltooiing van taak. So, begin met dieselfde woord, hulle twee is maaikies, maar wat volg verder in die sin, verder in die stelling, moet dan sin maak om te pas by die stelling of die woord in afdeling A. Maak net mooi seker. Ek weet, daar is een groep wat vir F en C ook omgeruil het. F sê, dit is traumaversekering, en C sê, eiendomsversekering. En dit was by 1.3.3. Langtermijnversekering, traumaversekering. Eiendomsversekering is korttermijn. Dit wil sê, ons as dan nou iets breek, dan
kan ons die versekeringsmaatskappy bel om te sê, okay, hier is die skade, help ons of ons kar het sê gekry, hier is die skade, maar traumaversekering is 'n langtermynversekering. Is miskien iets soos versekering vir lewensverlies en sulke tipe goed. Daai is langtermynversekering. So maak net seker julle het die maatjies, maar dat die res van die betekenis van daai sin pas by die woord in kolom A. Ek hoop julle almal verstaan julle. Julle weet hoe dit werk en ek het vroeër by Prasser 1 se preetjies ook vir julle dit gewys. OK? Maar baie goed gedoen. Baie goed gedoen. Baie trots op julle. Nou as julle nou so gaan antwoord, nee, in die eksamen. Nee, wat as jou kop deur? As jou kop deur. Reg. Kom ons kyk gou-gou na afdeling B se besigheidsgeleenthede. Besigheidsgeleenthede in vraestel 2 is gewoonlik in jou vraag 2 en dan besigheidsrolle is vraag 3 en dan vraag 4, weet julle, dit is 'n mengsel. So dan gaan dit wees 20 punte besigheidsgeleenthede en 20 punte besigheidsrolle. Hierdie vraag kom weer uit die Junie eksamen van 2022. Julle sal sien baie van die vrae wat ons het is 2022, 2021. So probeer so ver as moontlik as jy ou vraestelle het om terug te werk. Moenie net nog kyk na 2023 se vraestelle nie, maar kyk bietjie na 2, 3, 4 jaar terug en werk daai vrae uit. OK? En ek het voor ook gesê die scenario te mense se name verskil in die besigheidsname, maar daai konteks bly presies dieselfde en hoe jy dit gaan antwoord. Kyk, so baie keer gaan jy dink, o, ek het dit iewers gesien al. As my die name wat verander het en dan weet jy hoe om dit te antwoord. So 2.1, here goes. Noem enige 4 voorbeelde van nie versekerbare risiko's. So weer een soos ek vroeër genoem het, noem geen splitpunt. En ek sou baie graag wil hê julle moet die antwoorde vir my gee, maar ek sal kyk weer na die einde se kante toe op ons weer 'n bietjie kan vir julle 'n vraag gee wat julle nou moet antwoord. Miskien soos by die lang vraag kom dat julle vir my die middelgedeelte die 4 bullets met die antwoorde gee, want ons het nog net 45 minutes oor en jy wil gou deur 'n paar van hierdie vragies werk. So, noem enige 4 voorbeelde. Noem, so jy moet net kan noem, geen spitpunte nie. So, nie versekerbare risiko's. So, wat kan ons nie verseker nie? Kernwapens of oorlog, verandering in mode, soos jou rok uit die fashion het is, jammer vir jou. Moontlike mislukking van 'n besigheid, winkeldiefstal gedurende besigheidsure. Hoekom dink julle is dit nie versekerbaar nie? Want daar moet sekuriteit wees en daar is tog mense aan diens wat ek 'n oogie kan hou. OK? So 'n oorlog is nie versekerbaar. Verandering in modus is nie versekerbaar. Moontlike mislukking van 'n besigheid, so eintlik bank jy daarop wat jy besig met misluk, is nie versekerbaar en dan winkeldiefstal gedurende besigheidsure is nie versekerbaar. 4 punte. Jy noem dit net. Jy hoef nie te verduidelik nie. Nou, beskryf geen splitpunte nie, beskryf die funksies. So dis ook jou 2 punte aan die einde en 'n 6 punte, so jy moet dan 3 bullets gaan gee. OK. So. Die eerste een verhoog primêre kapitaal en moedig korttermynbelegging aan. So, jy gaan jou volle punte kry as jy daai volle sin gaan neerskryf. OK? Die volle sin. Tree op as 'n skakel tussen beleggers en openbare maatskappye. Volle sinne. En dan bied beskerming aan beleggers. Volle sin. 2 punte, 6 punte in jou sak. Dit is ook 'n baie gewilde vraag. Wat ons vra oor die funksies of die rol of enigiets met die JSE. Dis 'n baie gewilde vraag. So maak seker dat jy dit ken. Maak seker dat jy die verskille ken tussen versekerbare risiko's en nie versekerbare risiko's. Dit is ook 'n maklike vraag om punte by te skoor. OK? Hierdie gaan oor besigheidsgeleenthede. Jy sal sien dat die eerste kolpunt het 2 antwoorde wat voorheen as aparte feite aanvaar is. So hier moet jy asseblief, soos ek gesê het net al, jy moet die volle sin vir ons skryf om daai 2 punte te
aanvaar of 2 punte te verwerf. Okay? So jy moet hy volle sin vir ons gaan skryf. Reg. Identifiseer die leierskapteorieë wat deur Dali toegepas is om sy werknemers te bestuur in elke stelling hieronder. Nou, julle moet onthou daar's 'n verskil tussen leierskapsteorieë en leierskapstyl. Asseblief, ken die verskil tussen die twee en weet hoe om dit te identifiseer in 'n scenario. Nou weer eens, in geel, identifiseer geen deel of splitpunte nie. So weer eens, jy kry jou volle 2 punte vir die identifikasie van die teorie. 2.3.1 Dali gebruik verskillende leierskapstyle in verskillende omstandighede. Situasionele leierskapsteorie. Hoe weet ek dit? Verskillende omstandighede is die giveaway, kan ek amper sê. Is hy kernwoordjie daar. Verskillende leierskapstyle in verskillende omstandighede. Soos die situasie verander, so verander Dali sy leierskapsteorie. Okay? So, per situasie gaan hy op 'n sekere manier optree. Situasionele leierskapsteorie. Okay? Reg. 2.3.2 Hier moedig hy sy werknemers aan om kreatief te wees en nuwe maniere te vind om dinge te doen of om dinge te verken. Okay? So hy moedig mense aan om kreatief te wees en nuwe maniere om dinge te doen te verken. So hulle moet bietjie verander, né? Bietjie verander. So dit kan net wees transformasie of oorgangsleierskapsteorie. Dan die volgende een. Hoeveel is dit? Daar is mos nog 'n leierskapsteorie, nie? Daar's 3. So maak seker dat jy al 3 ken en dat jy weet hoe om hulle te identifiseer en dan jou leierskapstyle. Jy weet, autokraties, demokraties, laissez-faire, die tipe, charismaties, die is jou leierskapstyle. Asseblief, ken die verskil tussen die teorie en die styl. Teorie en die styl. Maak vir jou op 'n bladsy, een kant teorieë en die kant is styl. Jy weet, daar is 'n verskil tussen die twee. Dit is nie dieselfde ding nie, ok? Nou, het is weer een scenario. Weer eens, soos ek vroeger gesê het, die storyline is dieselfde. Dit is net die name wat verander en miskien nie bedra. So, hier sit nou weer, jou handelaars het hulle besigheidsvoertuig vir R300.000 verseker, terwyl die werklike waarde R400.000 is. Klaar met die lightbulb aangaan. Ting, ting, ek weet wat dit is. So, nou gaan jy verder lees. Die voertuig was in 'n ongeluk betrokke wat skade tot 'n bedrag van R30.000 tot gevolg gehad het. Right. Identifiseer die versekeringsklausule wat van toepassing is op YT in hierdie scenario hierbo. Die versekeringsklausule wat van toepassing is op hierdie scenario. Kom ons kyk. Die gemiddelde klausule. Hoekom is die gemiddelde klausule? Ek weet julle kan julle nie sommer vinnig my antwoord gee nie, maar dit is mos wanneer ons eiendom gaan onderverseker, dan is ons klausule die gemiddelde klausule. OK? Nou, bereken die bedrag wat julle handelaars as vergoeding van die versekeraar moet ontvang. Toon asseblief alle bewerkings. Dan weet ek as van julle wat sê, ja, maar juffrou, dit is die wiskundige lettertyd, jy wissie wat die toon alle, jy gaan nie net 'n antwoord skryf nie, want jy kry punte vir jou bewerkings, asseblief. Toon jou berekeninge. So, jy gaan kry vir die formule, jy gaan kry vir die waardes wat jy in jou formule gaan substitute, en dan gaan jy jou antwoord kry. So, toon alle berekeninge, dit is 4 punte, ok? So ons kan opmerk, maar so sien jy die berekeninge gewys, ek kan as jy die volpunte gee. So in hierdie geval gaan jullie handelaar slegs kry R22.500. OK? Hy gaan nie die volle R30.000 uitkry wat die skade is nie. Wys jou formule
wys waar jou waardes in die formule inpas en jou antwoord. OK? So dis 300,000, die waarde wat jy omteen verseker het, die versekerde bedrag, gedeel deur die markwaarde, maar met die skade of die verlies wat jy gely het, in hierdie geval is dit 30,000. So ek kry net 22,500 as 'n uitbetaling. OK. Dis ook 'n gewilde vraag wat hulle vir jou kan vra. Hierdie berekening. Hier is nou weer 'n lekker vraag, hy onderskei tussen versekering en assuransie. Dis ook 'n gewilde vraag, dames en here. Hierdie vra hulle ook gereeld vir jou, of in 'n lang vraag of in afdeling B, of in vraag 2 of in vraag 4. So maak seker dat jy die verskil ken tussen versekering en assuransie. Splitpunte. Onderskei, jy moet die verskil kan vertel. So jy moet sê sy kleur is blou, die ander een se kleur is wit. Die een se lengte is lang, so dit moet sin maak hoe jy dit gaan onderskei. Jy kan nie die lengte met die kleur gaan onderskei nie, né? Kyk gou hoe lyk dit. So. Versekering is gebaseer op die beginsel van skadeloosstelling. Dan assuransie is gebaseer op die beginsel van sekuriteit of sekerheid. So daai twee punte is onderskeiding tussen mekaar. OK? Die volgende punt is van toepassing op korttermynversekering en die assuransie is van watter toepassing? Van toepassing op langtermynversekering. OK? Jy hoef nie al twee bullets te noem nie, want ons gee 'n submax van 2 per onderskeiding. So die vraag het net 4 punte getel. Jy kan ook dan as dit nog meer tel, kan jy ook gee voorbeelde van elk. Maar in hierdie geval onthou net onderskei beteken jy moet die verskil tussen die twee aandui. Dis net twee punte wat jy langs mekaar sit. OK? So gebaseer op die beginsel van skadeloosstelling teenoor gebaseer op die beginsel van sekuriteit of sekerheid. Van toepassing op korttermynversekering teenoor van toepassing op langtermynversekering. OK? Maak seker jy verstaan hoe jy gaan onderskei. Nie net by hierdie vraag nie, maar by alles wat hulle vir jou vra van onderskei. Jy moet die verskil vertel tussen die twee. Soos jy dit, die lig is blou, die lig is groen. Hy's kort, hy's lank. Dis goed wat dieselfde karakter of dieselfde idee aanraak, dieselfde iets of eienskap aanraak. Okay? Reg. Volgende scenario. Rooi Johannesbeperk bied verskillende tipes voorkeur aandele aan aandeelhouers. Dan moet nou alweer sommer 'n masjienkie aangaan in jou brein. Hulle gaan nou hierso praat van beleggings en aandele. So kom ek kyk waar my kennis is van dit. Sommige aandeelhouers het aandele gekoop wat hulle nie sal toelaat om vorige dividende te ontvang nie. Ander het aandele gekies wat hulle toegelaat het om in die surpluswins van die onderneming te deel. So, 'n groepie het aandele gekoop wat hulle nie dividende ontvang nie en die ander het aandele gekoop wat hulle wel in die surpluswinste van die besigheid kan deel. Identifiseer 2 tipes voorkeur aandele. Motiveer jou antwoord deur uit die scenario hierbo aan te haal. Soos vroeër gesê, asseblief as jy gaan aanhaal, skryf liewer sy volle sin neer as wat jy verkeerd aanhaal en dan onnodig jou punte verloor. So kom ons kyk gou. Watter 2 tipes voorkeur aandele is hierdie? Nie kumulatiewe voordeel aandele. So dan die motivering is sommige aandeelhouers het aandele gekoop wat sal hulle nie toelaat om verlede wat? Ekskuus tog julle. Sommige aandeelhouers
het aandele gekoop wat hulle nie sal toelaat om vorige dividende te ontvang nie. OK? Daai sin, daai tweede sin, sommige aandeelhouers het aandele gekoop wat hulle nie sal toelaat om vorige dividende te ontvang nie. So dis nie kumulatief. So dit is nie dit hoop nie op nie, né? En dan die volgende een is deelnemende voorkeur aandele. Hoekom so? Want hulle neem deel in die winsdeling. So jou motivering gaan wees, ander het aandele gekies wat hulle toegelaat het om met die surpluswins van die onderneming te deel. OK? So hulle neem deel in die winste. Hulle kan 'n deel hê aan die winsverdeling. Daai is jou half jou kern waarna jy kyk. En die eerste een, daai nie kumulatief, wys vir jou niks hoop op nie. Ja, hulle kan nie aanspraak maak op iets wat verby is nie, né? So hulle sal nie toegelaat word om vorige dividende te ontvang nie. Die identifikasie van jou aandele is 2 punte en jou motivering is 1 punt. Onthou, skryf hy sin net so neer vanuit jou scenario. Net so. Ek gaan vir julle aan die einde van die sessie gaan ek so 5 of 10 minute kan sê vir enige vrae wat julle mag hê. Maar juffrou kan gekoop ek dit vir julle kan beantwoord. 2.7 Bespreek enige 2 beginsels van versekering. Bespreek splitpunte. Vrywaring, 2 punte. En dan sê ek my wat is vrywaring. Dit is gewoonlik van toepassing op korttermynversekering, aangesien die versekerde vergoed word vir gespesifiseerde of bewese skade of verlies. So jy kry 'n punt deur die identifikasie van hierdie beginsel, wat in hierdie geval vrywaring is, en dan wat dit is, of 'n kort verduideliking wat dit is, kry jy nog 'n punt. So dit is splitpunt. Ons gaan nie vir jou 3 punte gee net vir sê vrywaring nie. OK? Dan sekuriteit of sekerheid, 2 punte. Wat beteken dit? Dis van toepassing op 'n langtermynversekering waar die versekeraar onderneem om 'n ooreengekomme bedrag in die gebeurtenis van lewensverlies uit te kry. So langtermynversekering waar die versekeraar onderneem om 'n ooreengekomme bedrag in die gebeurtenis van lewensverlies uit te betaal. OK? Dit is sekerheid. 6 punte net so in jou sak. So 2 punte vir die identifikasie van die beginsel en dan 'n ekstra punt vir die verduideliking van wat dit is. OK. 2.8 Stel situasies voor waarin die transaksionele leierskapstyl in die werkplek toegepas kan word. Wanneer pas 'n bestuurder of 'n leier hierdie tipe leierskapstyl toe? Kyk, transaksioneel. Transaksioneel, dink vir jouself, wat is transaksioneel? Ek gee iets en ek kry iets terug as ek 'n transaksie by die winkel doen. Ek betaal, maar dan loop ek uit met 'n produk in my hand. Of ek betaal en ek het iets gekry om te eet. So dit is 'n transaksie. Dis iets wat hande ruil, né? So. Stel voor, geen splitpunte nie. Wanneer gebeur dit? Werker sal hierdie tipe leierskapstyl nogal like as da as hulle sê, okay, hulle kry dit die deel uit. So nou gaan ek my werk doen. So hierdie word toegepas wanneer mense 'n lae moraal het. Daai transaksie. Ek gee vir jou miskien 'n afdag as jy vir my vanmiddag ekstra 2 ure werk. Dit's 'n transaksie en die moraal is laag. So mense gaan nie sommer vir iets wil doen as hulle nie lekker voel so jy moet nou iets vir hulle in ruil gee. Dan wanneer nog? Wanneer daar sperdatums op kort kennisgewing of daar moet werk onder druk gedoen word. So jy moet vir hulle sê, luister ouens, ons moet nou teen Vrydag 1000 T-shirts moet ons nou druk of sny of maak, dan gaan ek vir julle almal uitneem vir ete. So dis iets, daai transaksionele leierskapsaal. So wanneer jy 'n sperdatum het of wanneer die mense onder druk moet werk, sê jy vir hulle,
Reg, ons almal werk nou hard, ons gaan nou miskien werk tot 6:00 en nie 5:00 nie, maar dan kry jy die 5:00 Vrydagmiddag vroeg af, of ons gaan eet Vrydag almal saam. Dit is 'n transaksie, dit is 'n tipe van 'n motivering om die werk te doen. Soos mense lae moraal het, as ons moet vinnig werk en as 'n short notice of 'n kort kennisgewing of onder druk moet werk, dan werk hierdie tipe leierskapstyl. OK, so, enige vraag is, is allemaal nog oké? Okay? Reg? Hierdie vraag kom weer uit die September 2022 vraagstel uit. Besigheidsgeleenthede en het vraag vir my 2.1. Noem enige drie faktore wat in ag geneem moet word wanneer beleggingsbesluite geneem moet word. So as jy belegging wil maak, het jy miskien geld geërf of lotto gewen, waarna gaan jy kyk? Watter faktore moet in ag geneem word voor jy 'n beleggingsbesluit maak? Noem geen spitpunte nie. So eerstens wil jy gaan kyk, wat gaan ek terugkry uit hierdie belegging uit? Die opbrengs op die belegging. Okay? Daai is jou return on investment. Dit wil sê, wat gaan ek terugkry? My opbrengs as ek my geld gaan belê, of waar ek het gaan belê, nê? Die opbrengs, hoe groot is die opbrengs? Tweedens, watter risiko gaan gepaard met my beleggingsbesluit? As ek aandele koop, weet ek is my risiko nogal bietjie groot, want die aandelepryse gaan elke dag op en af. As ek die geld gaan in 'n vaste deposito belê, gaan dit net daar lê en dit gaan groei, maar die risiko is so erg, so ek gaan einde van die dag my geld terugkry met die rente wat het mos nou geverdien het. En dan die derde ene gaan wees jou beleggingstermyn of periode. So jy gaan sê, okay, ek het hierdie geld nou nodig in die volgende, kom ons sê, jaar, so ek kan dit in 'n vaste deposito van 'n jaar belê. Of, jy dink, nee, kom ek sê dit in wat die mense nou deesdae doen, en hy 32 dae, ek dink is 'n market fonds wat hulle by die banke doen, dan gee jy notice, en ek kry jou geld oor 'n maand, so dit hang af, hoe vinnig wil jy access tot jou geld hê, die beleggingstermyn of beleggingsperiode. So jy het dit genoem, 3 punte in jou sak. Ok, jylle, dis alles, hierdie is alles op jou one pages, so dis makkelijk om dit te onthou, dis makkelike punte, die noem, lys, gee, die tipe goed, identificeer, makkelike punte. Identifiseer die vorm van belegging wat deur Josh in elke stelling hieronder gekies is. Geen splitpunte nie. Julle gaan in julle slaap hoor vanaand, daai vroue die hele dag gesê, geen splitpunte nie. Geen split, nou ja, ons identifiseer, so jou antwoord moet reg wees om jou punte te verdien. So 2.2.1, Josh het 'n klein bedrag geld in 'n finansiële instelling belê, waar dit deur 'n fonds bestuur word. OK? Wat is dit? Klein bedrag in 'n finansiële instelling waar dit deur 'n fonds bestuur word, dis 'n effekte trust. Klein finansiële instelling wat word deur 'n fonds bestuur, effekte trust. 2.2.2, hy het die beleggingskies wat hy op die JSE genoteer is, sonder enige koste en kommissie betaalbaar. So, op die JSE gaan jy kry aandele, hè? En jy gaan kry jou RSA bonds, jou RSA kanaal spaar effekte. Maar vir hulle gaan jy geen kommissie betaal nie, wat as jy aandele, mense miskien namens jou gaan speel met die aandele op en af, en dan moet jy, daar's kostes aan verbonde, jy weet die kommissie, so, hier is geen kommissie aan verbonde nie. Hier is geen ekstra kostes aan verbonde nie. Jy kies die belegging, hy is genoteer op die JSE, en jy maak hierdie belegging. En hierdie tipe belegging is 'n RSA kleinhandel spaar effek of spaar effekte. OK? As jy hierdie tipe vraag moet antwoord, dan moet jy elke tipe of vorm van belegging se eienskappe ken. Dan gaan dit maklik vir jou wees om die identifikasie te kan doen. OK? So ken elke een effekte trust. Wat is sy eienskappe? Waar belê hy kom? Wie bestuur hom?
Hoeveel kan ek belê? En dan ook, wat is sy risiko? Wat is sy beleggingstermyn? Wat 'n opbrengs op belegging kry ek? So gaan ken elkeen sy eienskappe. Dan is hierdie tipe vrae baie maklik, want dan kan jy maklik 'n woordjie, 'n kernwoord raak lees wat jy sommer immediately, dadelik na die regte antwoord toe sal lei. OK? Reg. Besigheidsondernemings. Dis 'n scenario. Dis is Shamel, die finansiële konsultant by Els Communications. Het die finansiële verslag aan die belanghebbendes van die ondernemer voorgelê. Sy het besluit om skyfies te maak wat tydens haar aanbieding op 'n skerm geprojekteer is. 2.3.1 Identifiseer die visuele hulpmiddel wat Shamel in haar aanbieding gebruik het. Motiveer jou antwoord deur die scenario bo aan te haal. Maklike punte. Sy het wat gebruik? Sy het 'n PowerPoint of skyfies of 'n dataprojekteur of 'n projekteur gebruik. Enige van daardie? Hoekom sê ons so? Want dit sê in die scenario, sy het besluit om skyfies te gebruik wat tydens haar aanbieding op 'n skerm geprojekteer is. OK? 3 punte. Weereens, sonder enige verandering aan kommas, komma punte. Jy haal net so aan. Jy haal hom net so aan. Verduidelik die voordele van visuele hulpmiddels of die visuele hulpmiddel wat in vraag 2.3.1 geïdentifiseer is. Reg? Wat is die voordele? Dis maklik om te kombineer met klank en videogrepe. So hier wys juffrou vir jou, kry jy splitpunte. Hoekom? Maar die vragie sê verduidelik. Dis belangrik dat jy regtig waar ek weet, soos juffrou altyd sê, ons klink seker soos mense wat vashak iewers. Maar dis belangrik dat jy jou action verbs, daai woordjie waarmee jou sin begin, die aksie woorde, laat jy weet wat dit beteken, dat jy dit verstaan, sodat jy weet hoe om jou vraag te beantwoord. Ek sê baie keer is dit nie die content wat jy nie verstaan nie. Maar dit is die manier hoe die vraag vra, dan gooi dit vir jou heeltemal uit. So, repetisie van vraestelle uitwerk en vrae identifiseer wat jy kan sien. Dis ook met antwoord, dis ook met antwoord, dis wat hulle vir my wil hê. Gaan vir jou help om jou doelwitte te bereik. OK, so verduidelik, jy gaan 'n punt kry van maklik om te kombineer. Met wat kombineer ons? Met klank en videogrepe, nog 'n punt. Dan tweedens, eenvoudige of minder die mekaar skryf is, kan die belangstelling van die gehoor vasvang. OK, so dan moet nie te veel prentjies of te veel woorde of dan moet nie te 'n besige slide wees nie. Dan gaan die mense hulle aandag daarop meer vestig. Sodra jou skerm soos hierdie ene, lyk nou baie net uit klomp geskrewe goeders. So baie van julle dink, kyk nou 'n bietjie so oorkruis en, oh, so veel goed. As ek jy altyd sulke goed vir jou wys, dan gaan jy later interest verloor. So, die voordeel is, eenvoudige skyfies kan die gehoor se aandag vasvang. OK. Dan 2.3.3, ons is steeds besig met hierdie scenario. Beskryf faktore wat deur die aanbieder oorweeg moet word tydens die aanbieding. Nou julle weet, daar's iets soos voor die aanbieding, tydens die aanbieding en na die aanbieding. Dus ek moet vir jou groen gaan en dit maak seker jy lees die vraag reg. Van die A-kandidaat as hulle so hastig as hulle sien, o, dis 'n maklike vraag. En dan lees hulle die vraag korrek nie. En dan antwoord hulle vir my voor die aanbieding of na die aanbieding of sulke tipe goed. So, beskryf faktore wat deur die aanbieder oorweeg moet word tydens die aanbieding. Wat moet jy as aanbieder doen tydens die aanbieding? So, vermy om weg te kruip agter die toerusting. So moenie agter die projektor of agter die skerm of staan iets wat vir jou gaan blokkeer nie. Baie belangrik, behou oogkontak met die gehoor. Wees hoorbaar, hard en duidelik. So jy moet jou stem projekteer. Soos as ek nou hier so ook nou baie saggies praat, kan ek glad niks hoor nie. Dis ook presentation skills, hè? En ek kryp nou weg hier agter 'n PowerPoint. Maar dit is nou maar hoe die online situasie is.
en ek kan nou nie oogkontak met julle hou nie, want ek kyk nou hier vas in skypies wat ek vir julle moet voorhou. Maar by 'n fisiese aanbieding moet ek probeer, die mense moet my sien, die mense moet sien, ek kyk vir hulle, dis oogkontak, en ek moet my stem kan projekteer, sodat mense agter in die gebou of agter in die lokaal my steeds kan hoor, en ek moet my stem op so 'n manier projekteer, dat dit so 21 besigheid is nie. Ons allemaal weet wat dit is. So, jy skryf dit as jou antwoord, tydens die aanbieding. As jy mondeling moet praat van Afrikaans of Engels, dan weet jy, jy moet oogkontak het, jy kan nie van die blaadjie aflees nie. Hierdie type vraag is vraag wat jy kan regtig waar punte by kry, want dit is goed wat ons elke dag doen. Elke dag doen ons dit in die skool. Jy moet hoorbaar praat as jy mondeling doen. Jy moet oogkontak hou as jy mondeling doen. Jy kan nie agter 'n plakkaat wegkruip as jy mondeling doen, né? Maklike punte julle, 6 punte in jou sak. Onthou tydens die aanbieding. Okay? Dan die volgende vraagie. Verduidelik hoe die volgende faktore kan bydra. Ek gaan nie die vraag nog doen, dan wil ek gou vinnig na 'n lang vraag toe gaan van geleenthede en dan gaan ek vir julle 5 minute gee net om vir my vragies te vra of iets wat julle wil weet en dan is ons al amper aan die einde van ons sessie so. Dan gou hierdie ene doen en dan net weer deur 'n lang vraag gaan en dan tyd gee vir vraag. Verduidelik hoe die volgende faktore kan bydra tot die sukses en of mislukking van 'n publieke maatskappy. So, hulle gee klaar vir jou die faktor. Jy moet nog gaan sê hoe dit gaan bydra tot sukses of mislukking. OK? So, kom ons kyk gou. Kapitaal. Die maatskappy het toegang tot langtermyn kapitaal en het dus goeie langtermyn groeigeleenthede. En dan openbare maatskappy se aandele is op die JSE genoteer wat die maatskappy blootstelling gee aan meer potensiële beleggers. So, eerstens moet jy weet wat 'n publieke maatskappy. Dis 'n maatskappy wat genoteer is op die JSE. Dit wil sê enige iemand wat geld het kan aandele gaan koop in hierdie maatskappy. So, dit beteken dis nie net 10 mense wat hierdie maatskappy begin het op 2 mense wat se geld nou die maatskappy dra nie. Kapitaal beteken dan ons kan dit van alle oorde afkry. Die maatskappy het toegang tot langtermyn kapitaal en dis het 'n goeie langtermyn groei geleentheid. En wat nog? Ons het meer kapitaal investeerders van as mense wat van buite af wil belê op potensiële beleggers, want hulle sien die maatskappy is genoteer op die JSE. Okay? Of die negatiewe ding. Groot bedrag kapitaal benodig om 'n publieke maatskappy te begin. So, van die staatsbord af is daar groot kapitaal nodig. Dit wil sê, jy moet beleggers het in die maatskappy voor jy om kan begin en van die bed afbring. En dan ook, groei kan beperk wees indien voldoende kapitaal nie verkry kan word nie. So, ons kan stagneer as ons nou net bly so by hierdie 12 of 15 of 20 beleggers. Okay? So, het gesê, en of so jy kan of die positiewe of die negatiewe of 'n mengsel. 'n Positief en 'n negatief solank dit vir ons gee 4 punte. Weereens, ons merk om splitpunte. So jy gaan 'n punt kry vir groot bedrag kapitaal benodig. Vir wat? Om 'n publieke maatskappy te begin. Nog 'n punt. Groei is beperk, 'n punt. Hoe so? Hoekom? En dien voldoende kapitaal nie verkry kan word nie. Nog 'n punt. OK? Reg. Dan, 'n volgende een is wetgewing. Hoe kan wetgewing bydra tot die sukses en of die mislukking van 'n publieke maatskappy? Hoe gebeur dit? Nommer 1. Maatskappye wat aan wetgewing voldoen, bou 'n positiewe beeld en kan beleggers ook sien, hy is die positiewe gedeelte, die sukses. Kontinuïteit van bestaan as gevolg van die regspersoonlikheid van die maatskappy. Wat beteken kontinuïteit? Dit beteken die maatskappy gaan voort bestaan al gaan een van die aandeelhouers bedank of hulle sterf of iets soos daai. So daar's kontinuïteit. Dit gaan aan. Okay? Of dis negatiewe goed. Daar's 'n hoë stigtings of vestigings uitgawes
word vereis groot aanvangskapitaal. So, wetgewing sê daar is vestigingsuitgawes en dit het dan te doen met geld wat ons nodig het om die maatskappy te begin. Dit wil sê, dit vereis groot aanvangskapitaal. Wetgewing sê ook, jaarlikse audit van finansiële state moet gedoen word, maar dit is duur. So, jaarlikse audit van finansiële state is duur, aangezien ons die auditeure moet betaal. Dit is 'n ekstra onkoste. So, dit is 'n negatiewe ding. So, jy kan of 'n mengsel gee van die sukses of mislukking, of jy kan sê, net positiewe goed, net die sukses, of negatiewe goed. So, dit hang af wat jy kan onthou, en wat jy goed kan weergee in jou antwoord. Okay. Ek wil gauw beweeg na die lang vraag toe. Skies, ek gaan so die slides gauw. Gaan julle gauw blaai my na julle eerste lang vraag by geleenthede. Afdeling C, vraagstel 2, besigheidsgeleenthede. Okay. Gauw dan, as jy gauw vinnig weer hierdeur, gaan net gauw weer vinnig recap hoe ons die lang vraag gaan beantwoord. Okay? Ek is so maar nie dat julle gou daar bly. Wat ek gou 'n bietjie water. Reg. Hiereens, afdeling C, vraagstel 2, onthou, het jy weer opsie tussen besigheidsgeleenthede vir vraag 5 en besigheidsrolle vraag 6. Ok, besigheidsgeleenthede is die onderwerp van vraagstel 2 wat daar baie feitelik is, as baie feite wat jy moet onthou. Waar besigheidsrolle is, daar baie goed wat so oorvleel oorgaan. En soms lyk dit vir jou baie makliker om dit te antwoord, maar baie keer raak jy die mekaar met die antwoord van die vraag. Ok, so dis ek om ook op, jy moet miskien daar op besigheidsgeleenthede focus. Ek weet, as jy altyd lekker werk nie met die ondernemingsvorme en die beleggingssekuriteite, maar is goed wat jy kan leer, is feite wat jy kan leer, wat dan feite bly, en nie dan so oor mekaar oor vleel neem. Reg. Hierdie vraag kom uit in November, NSS examen 2020. Sien julle hoe ver terug gaan ons uit die vraagstel uit. So, jy verstaan weer voor, as dit moontlik is vir jou, en jy het 'n selfoon, 'n smartphone, laai vir jou vraagstelle af, gaan op jou internet en search past papers. Ek kyk weer, daar is 'n app op wat sê matriek past papers. So, gaan deur hierdie vraagstelle, oefen hierdie lang vraag, as jy klaar jou content geleer het. Ok, sommige kere verander die scenario of die pre-amp net 'n bietjie, maar die type vraag wat hulle vir jou vraag, is sommige keer 50% dieselfde as die vorige lang vraag. So, leer jou content en daarna werk jy soveel vraagstelle uit as moontlik. Okay, kom ons lees van die pre-amp. Dit sê besighede neem versekeringspolisse uit om hulle hoë risikoomgewings, omdat hulle in hoë risikoomgewings bedryf word. Hulle besef ook dat sekere risiko's nie verseker kan word nie. Besighede moet goed ingelig word oor die beginsels van versekering voordat 'n versekeringskontrak geteken word. Hulle trek voordeel uit verpligte versekering, omdat sekere eise nie deur hulle uitbetaal hoef te word nie. Reg. Skryf 'n opstel oor versekering waarby jy die volgende aspekte insluit. Onthou julle is ons nogal terug na die begin van vraag 2, was die eerste vraag gewees oor nie versekerbare risiko's. So, die content bly precies dieselfde vir die lang vraag as vir afdeling B, as vir afdeling A. Jy moet dit net op 'n ander manier gaan antwoord. So, die eerste bullet sê, beskryf kortliks die verskille tussen versekerbare en nie versekerbare risiko's. Gee 2 voorbeelde van elk. Volgende bullet, verduidelik die volgende beginsels van versekering. Skadeloosstelling, en dan, daar is 'n baie groot anglisisme daar, indemnifikasie is indemnity, en dan die tweede een is sekuriteitsstelling, sekerheid, en dan die derde bullet sê, bespreek 3 soorte verpligte versekering.
versekering. En dan die vierde een, gee besighede raad oor die voordele van versekering vir besigheid. Die bullets kom net so uit die pre-empt uit. En nou, soos voorheen, jy het 'n wat? 'N 6-punt plan, 6 stappe wat jy gaan doen. Eerstens gaan jy jou 6 opskrifte gaan neerskryf. Jou inleiding, los daar 'n paar reels op, en jou slot, los jy 'n paar reels op. Jy vrou gaan weer sê, jy kan die inleiding se feite later doen, maar jy moet 2 feite gee. Hier gaan die topic oor versekering, so dit wat jy nie genoem het in jou 2, 3, 4 en 5 opskrifte nie. Dit kan jy mis nog gaan skryf in jou inleiding, 2 van hulle. Dieselfde gaan jy doen by die slot op die gevolgtrekking. Dit wat jy nie genoem het in punt 2, 3, 4 en 5 nie, gaan jy as 'n slot gebruik. So kom ons kyk gou waar kry ons die antwoorde vir ons lang vraag. Nommer 1. Beskryf kort die verskille tussen versekerbaar en nie versekerbare risiko's en gee 2 voorbeelde. Daar is die opskrifte. Los asseblief genoeg lyne oop. Liewer te veel as te min, dat dit netjies lyk sodra jy klaar is en dan antwoord ons hulle gaan. Jy slaan hulle alweer vir business in die onderkant. Dit is bekleggies wat in die gang is, lyk dit my. OK. Jy het gepraat oor die inleiding. Hierso. Versekerbare risiko's en nie versekerbare risiko's. Jy kan dit in tabelvorm gaan doen. OK? Dus ek kom ek hierdie vir julle gewys het, want jy kan in jou langvraag, kan jy dit in tabelvorm gaan antwoord. Jy kan sit versekerbare risiko's en dan nie versekerbare risiko's en voorbeelde gee. OK? So. Beskryf kortliks. Daar so staan daar beginsels van versekering, dis punt nommer 3. Wat die beginsels is daar? Skadeloosstelling, vrywaring is die regte Afrikaanse woord vir indemnity. So hier skryf jy at least 3 punte by elkeen. Of as jy nie kan nie 2 dan. 2 by elkeen van hulle. So skadeloosstelling is van toepassing op korttermynversekering. En dit is dan die tweede punt, versekeraar stem in om versekerde te vergoed vir skade of verliese gespesifiseer in 'n versekeringskontrak in ruil vir premies wat die versekerde betaal. So, 2 ten minste, maar mik maar vir 3 punte per beginsel. Weereens, dames en here, hierdie goed kom net so uit jou one-pager. So, gaan leer dit. Gaan leer die opgesomde weergawe in jou one pagers vir heeltemal vir afdeling B, vir afdeling C. Jy moenie bekommerd wees, jy sal al jou punte kry as jy hierdie antwoorde net so gaan oorskryf. Sekerheidstelling van toepassing op langtermynversekering en het versekeraar onderneem om 'n ooreengekomme bedrag uit te betaal in die geval van lewensverlies. OK? Dan, die ander een, bespreek 3 soorte verpligte versekering. So, 3 soorte verpligte versekering, daar gee hulle veel voorbeelde. Het sê, koidas enetjie, vergoeding op vir beroepsbesering, dan werksverversekering. So dit wil sê, verpligte versekering, dit is, jy kan nie daar verby nie, jy moet dit doen, nee? Besighede, hulle word verplig om hierdie versekering uit te neem. Hierdie verpligte versekering word ook deur die staat gereguleer. So hierdie goed word basies deur die regering hanteer en eise wat jy indien is by 'n regeringsinstansie. Soos COIDA is 'n wet en die wet is daar gestel deur ons regering en daar is 'n instansie wat hierdie eise hanteer. Die pad ongelukfonds is 'n staatsinstansie wat dit hanteer. UIF, werkloosheidsversekeringsfonds, word hanteer deur die labor department. So dink vir jouself, wat is verplig? Ek word verplig as ek werk, moet ek UIF. As ek 'n werkgewer is, ek moet my besigheid verseker teen iets wat by die besigheid kan gebeur.
as my mense op die pad ry, ek het miskien 'n vervoer besigheid, né? En hulle ry trok en goed, dan moet ons moet behoort aan die pad ongelukfonds. So verpligte versekering, there is no two ways about it. Jy moet daaraan behoort, okay? So bespreek drie tipes verpligte versekering. Hier is jou antwoord in jou one pager. Onthou jy vrou gaan hierdie PowerPoint met julle deel, kan julle sien waar jy die antwoorde kry. Dan die vijfde een, voordele of die belangrikheid van versekering vir besigheid. Hier is het ook uit jou notas uit. Ek gaan een of twee gaan noem. Die voordele is daar, dit dra die risiko oor vanaf die besigheid of die versekerde na die versekeringsmaatskappy of die versekeraar. Dan nog een voordeel is dit verskillende besighede teen oneerlike werknemers en dan miskien nog enetjie verskillende besighede teen die verliese as gevolg van dood van 'n skuldenaar. Ok, so jy kan jou skuld, by die mense vir skuld, kan jy ook verseker en as daar een nie meer daar is nie, dan kan jy gaan eis by hierdie versekeringsmaatskappy. Jou onderwys lê vir jou 'n gevolgtrekking. Jy kan iets soos dit skryf, die waarde van versekering vir besighede en individue is baie belangrik in die moderne ekonomie. Daar is jou gevolgtrekking. Dan, voor ons klaarmaak, daar is nog steeds mense of leerders wat een opstel begin met, in hierdie opstel gaan ek die volgende en volgende noem. En daar is steeds leerders wat sê, in hulle laaste sin, ten slotte het ek hierdie en hierdie en hierdie bespreek in my opstel. Dames en heren, asseblief, jy gaan nou punte kry as jy jou opstel so begin. Jy kan ook nie, dit wat in hy pre-empt staan, in hy blokkie staan, by hy vraag gebruik as een inleiding nie. Jy gaan nou kry. Die ander ding is, moet asseblief nie feite herhaal nie, soos ek al voorheen ook gesê het, want ons gaan nie veel punte gee nie. Sorg dat jou layout reg is. Sorg dat dit wat jy antwoord gevra is. Jy kan nie ekstra informatie bysit wat niks met die vraag te doen het of dat jy nie bullets te doen het nie. Want ons gaan nie vir jou punte gee nie. In fact, ons kan 'n punt aftrek by die S-punt as jy goed neerskryf. Ek sê wat die sens maak nie. So, moenie unsensible nou wees en verkeerde goed gaan neerskryf nie.